Goeiemôre almal. Ek groet julle vanoggend in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus, wat die weg, die waarheid en die lewe is. En ja, ons kom in die kosbare naam van Jesus en ons gee ook al die lof en eer vir ons Skepper, ons Vader in die hemel wat hemel en aarde geskaap het. Hy is ek is God van Abraham, Isak en Jakob. Hy wat koning is van volke, van nasies. Hy wat natuurlik gister, vandag, môre altyd dieselfde is. Ons gee hom die eer, ons loof een en prys hom en mag hierdie dag geseend en geheilig word volgens sy naam. Mag sy koninkryk kom, mag sy wil geskied soos in die hemel, natuurlik so ook op aarde. Ek wil vandag van die geleentheid gebruik maak wat die Here ook op my hart gedruk het om vandag te gesels oor die volgende onderwerp wat lank op my hart gedruk het en wat die Here ook wil hê ek moet vandag gesels. En dit gaan alles oor beproewings en verdrukking wat elke liewe Christen kind van God natuurlik sal beleef hier op aarde en alles wat daarmee gepaard gaan, alles wat jy daarmee moet weet, daarvan moet weet, gaan ons vandag lekker oor gesels. Dit is wat die Here op my hart kom lê het. En ek wil vandag vir elkeen sê, terwyl ek vir almal groet in die kosbare naam van Jesus, dat ek besef en ek weet, soms is my leerstellings bietjie lank, maar ek wil vandag vir julle sê, die Here lê sekere goed op my hart, sekere skrifte op die hart, want dit wat uit my mond uitkom, moet ek altyd uit die woord uit kan bevestig. Dis baie, baie belangrik en daar word lang gemediteer en gebid daaroor en as die Here die onderwerp op my hart lê, gaan ek dit spreek. Daar waar my leertyds partykeer 30 minute is, miskien 40 minute, miskien 50 minute, moet julle besef en julle moet weet, ek kan nie 40, 50 minute se intense skriflesings en leerstellings binne 2 of 3 minute op papier of op 'n video neersit. Dit is onmoontlik om dit te doen en ek wil graag ook my werk ordentlik doen, dit wat die Here op my hart lê. As ek nie my werk op ordentlik doen nie en soos die Here dit op my hart lê en as ek besig om my tyd te mors, kan ek net sowel hierdie bediening toemaak. En dit is nie die idee nie. Ek glo dat die Here totaal en al in beheer is van elke hart wat op hierdie blad sit, wat luister na hierdie video's, dat die Here jou ontvanklik maak, dat die Here jou sal oortuig om in te neem wat ek natuurlik vandag gaan praat. En ek wil vandag vir sê, hierdie is een van die belangrikste onderwerpe waar ek ooit oor gepraat het. En ek glo en vertrou dat die Here jou ook sal aanraak vandag. Daar is baie om te sê, baie om uit die Bybel uit te spreek. En ek vertrou die Here, dat die Here se perfekte wil in elkeen se lewe sal skiet en dat die Here jou ontvanklik sal maak. Ek het uit ondervinding uit in die bevrydingswêreld, ek is so 5 jaar wat ek in die bevrydingswêreld werk, wat ons direk in groot geestelike oorlog hier buite is, teenoor die vyand. Ek wil vandag vir elke Christen sê, dat dit baie belangrik dat jy sal besef en weet, dat ons in 'n baie, baie groot geestelike oorlog is hier buitekant. Dit wat die woord ons ook leer, dat ons vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. En dat ek vandag vir sê, my ondervinding, wat ek van mense geleer het in die laaste 5 jaar van my bediening, is dat mense so onkundig is. Baie mense is nog babatjies in die geloof, baie drink nog melk in die geloof en kan nie met vaste kos gevoed word nie en baie mense is onkundig wat hulle nie verstaan wat beteken het om tot bekering te kom. Hulle weet nie wat God van hulle verwag nie en op die einde van die dag kom hulle met 'n halwe hart tot bekering en hulle wil natuurlik die wêreld met al sy voordele ook geniet en hulle wil eintlik maar op die einde van die dag hulle brood aan albei se kante gebotter wil hê. En ek wil vandag vir julle sê dat vandag gaan ek vir julle leer wat is bekering, om opreg bekeer te word, om dit te verstaan soos die Here my kom leer het. En as hy ook agterkom dat dit 'n baie, baie, baie groot besluit, dit is seker die grootste besluit in jou hele lewe, die keuse en besluit wat jy maak om die Here aan te neem, om te sê, Here, hier is ek, ek gee myself vir jou, jy is in die hemel, ek is op aarde, vul my met jou Heilige Gees, ek wil nie in gees stagneer nie, ek wil 'n verskil gemaak en ek wil uitbeweeg en ek wil doen wat jy vir my sê. Dit is verskriklik belangrik. Ek werk met verskriklik baie Christene wat op my pad kom, wat die Here bitterlik lief het en wat hulle Bybels lees en dit verstaan en ook baie in gebed tree met die Here, maar weet julle wat, as ons op die einde van die dag saam bid of hulle is hier by my, dan sê ek vir hulle in gees praat met die Here, in gees moet jy antwoord terug ontvang, dan kyk hulle my aan met 'n mond vol tande en sê hulle vir my, Koert, maar ons het nie hierdie tipe verhouding met die Here nie, ons ken hom nie so nie. En ek wil vandag vir jou sê, dis waar die grootste probleem in die Christendom lê, is dat hulle nie verhouding met God het nie. Weet jy wat, as jy nie met God 'n verhouding het of jy kan nie met hom praat nie, hy kan nie vir jou opdrag gee nie, hy kan jou nie stuur nie, kan jy net sê wel 'n klip uit jou tuin het,
taal, gaan was hom skoon, sit hom in jou sitkamer en dan bid daai klip, want hy kan ook nie terugpraat met jou nie. En ek wil vandag vir jou sê, ons dien 'n lewendige, almagtige, allerheilige God, en as jy die Gees van God ontvang het, moet jy 'n verhouding met die Here kan hê. Dit is baie, baie belangrik. Ek wil vandag vir jou sê, ongelukkig, baie mense is Christene, baie mense glo in Jesus Christus, maar op die einde van die dag draai hulle hele lewe om hulle self, dit gaan alles oor die eie ek, en dit is die vinnigste wat ek 'n persoon identifiseer, want as jy 'n kind van God is, en jy het waarlik tot volle inkeer kom, tot bekering kom, dan gaan alles oor die Here, dit gaan nie meer oor jouself. Jy sien, daar's 'n nuwe drie enige eenheid hier buitekant, en dit is natuurlik me, myself en I, wanneer jou hele lewe draai om jouself, dit wat jy het, dit wat jy besit, dit wat jy wil droom, dit wat jy wil bereik, dat alles gaan oor jou, dit gaan alles oor jouself, dit gaan oor jou koninkryk, jou drome, jou ideale, jou sukses, en God moet maar een kant staan, God moet maar wag tot jy eendag tyd het vir hom, en ek wil vandag vir jou sê, as jy daar is wat jy, wat alles in die lewe om jouself draai, wat ek vandag vir jou sê, jou bewys van bekering is vals, en die Gees wat binne jou is, nie opreg van God af nie, hier is baie, baie mense wat nie verstaan wat beteken die keuse, die besluit wat hulle gemaakt het nie, hulle besef nie die erns wat hulle gemaakt het nie, en wat God van hulle verwag, wat die Here van hulle verwag, wat beteken dit, as jy tot bekering kom, ja, die Here leed het op jou hart, hy trek jou nader na hom toe, maar op die einde van die dag, jy moet jou hart vir die Here gee, jy moet opreg wees, jy moet jou lewe vir die Here gee, en natuurlijk moet jy in suiwerheid en heiligheid ook kan kom, dit is baie, baie belangrik, maar ja, in hierdie leerstelling sal ek ook by elke punt uitkom wat die Here vandag op my hart lê, en ek bid ook, ek het vir die Here ook vra om 'n wag voor my mond te sit, my tong te knoop, dat ek net sal spreek wat van hom afkom, en ek vertrou die Here dat sy grootheid en sy heiligheid, sy almag uit my mond uit sal borrel en sal spoel, en elke persoon opnuut sal aanraak, daai persoon sal investeer in hulle hart, hulle sal aanraak, hulle sal oprig en natuurlike kroon op hulle koppe plaas, en dat jy op die einde van die dag sal 100% verstaan, wat beteken dit om te bekeer, om wedergebore te word, wat verwag God van jou, en natuurlik die beproewende verdrukking wat daardeur sal kom, definitief, maar dit wat uit my mond uit kom, gaan ons dit definitief, gaan ek het met die mond belei, en dan gaan dit uit die skrif uit, gaan ek het natuurlijk met allemaal staaf en bevestig, dit is baie, baie belangrijk, dit wat uit my mond uitkom, moet ek staaf en bevestig, en ek wil jou uitnooi, maak vir jou lekker koppie koffie, of 'n koppie thee, sit terug en luister vir, hoe lang hierdie leerstelling ook al is, miskien is hy 30 minute, miskien 40 minute, miskien 50 minute, maar trek jou Bybel nader, en maak notas, en sit terug en luister die koppie koffie, ek sal die praatwerk doen, en gaan dit wat ek spreek uit, die Bybel uit bevestig, en mag die Here vandag jou hart op niet aanraak, en daar waar jy nie altyd alles in jou lewe verstaan, as daar beproewende verdrukking op jou pad kom, jy mag die Here jou vandag in die regte rigting instoot. Partykeer loop ons mense noord, en die Here wil ons oë sê, en ons verstaan dit nie, en ons weet nie hoekom ons in die woestynwêreld is nie, en ek glo vandag het die Here dit op my hart gedruk, en ek het volle toestemming en opdrag van die Here af ontvang om vandag oor hierdie leerstelling te praat, en ek is opgewonde wat die Here in elke hart gaan doen, wat sal luister, ek kan nie, dit wat ek wil praat, ek kan nie 40, 50 minute se leerstelling in 2 minute opsom, dit is onmoontlik, en as jy na hierdie leerstelling luister, sal jy ook verstaan, hoekom kan ek dit nie in 1 of 2 minute opsom, moet op die einde van die dag vat ek verantwoordelikheid vir elke woord wat ek sê, Jakobus 3:1 sê die Here, dat ons nie allemaal moet leermeester wees nie, want ons gaan anders te beoordeel word, en ek wil vandag vir jou sê, ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek nou gaan spreek. God in die hemel is my getuie, ek lewe in hom en hy lewe in my, hy is in my, om my, hy is oral, en ek kom net in volle gehoorsaamheid en ek spreek wat hy vandag op my hart gaan lê, en soos ek sê, ek gaan vinnig daardeur werk wat die Here op my hart lê, hou jou Bybel nader, hou jou notaboek nader, drink jou koppie koffie en geniet hierdie paar sekondes of minute saam met my wat ek vandag met almal wil deel. Ek wil begin, en baie mense vra my, wat is die verskil tussen 'n Christen wat bevryding ontvang het en 'n Christen wat nie bevryding ontvang het nie? Die belofte van God is dan hard en duidelik in Johannes 3:16 en Romeine 10 vers 9 tot 13 en Joel 2:32 dat almal wat in Jesus Christus glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal behaal. Daarmee stem ek natuurlik 100% saam en dat die belofte daar is vir elkeen van ons wat glo in die Here Jesus Christus en dit wat hy natuurlik vir ons kom doen het aan die kruis
Die Here het hom laat opstaan uit die dode en opgevaar na die hemel toe. Ons vat dit, ons maak dit ons sinne. Maar dit is baie, baie belangrik. God maak het ook hard en duidelik, onderskei sy woord, dat elkeen wat in sonde bly lewe, nie die ewige koninkryk van God sal behaal nie. Dit is die volle waarheid van die evangelie van God, waarvan baie christene natuurlik nie kennis neem nie. Die woord is hard en duidelik, as dit by bekering kom, jy moet jou sondes kan herken, bely en daarvan afstand doen, en dit natuurlik bewys met dade wat by jou bekering pas. Die belofte is van Johannes 3:16, Romeine 10 vers 9 tot 13 en Joël 2:32 is wel daar vir elke Christen, maar Jesus maak dit ook hard en duidelik dat daar 'n skeiding moet kom tussen lig en duisternis, tussen leuen en waarheid, tussen God en Satan. Jy kan nie in sonde bly lewe en dink jy gaan hemel toe nie. Dit is 'n storie uit die put van die hel. As jy in sonde bly lewe na jou bekering, dan is jou bewys van bekering vals en die gees wat binne jou woon nie opreg van God af nie. Met God se Heilige Gees binne jou is jy 'n direkte verteenwoordiger van God se koninkryk. So ja, dit wat ek nou gesê het, wil ek graag staaf en bevestig. En natuurlik gaan ek vir jou 100% bewyse gee van dit wat die Here vandag op my hart lê. Ek wil vandag vir jou sê, wat beteken om te bekeer, om wedergebore te word? Dit is wanneer die Here, ons glo in Jesus Christus, maar daar is ook 'n stadium in jou lewe wat jy regtig kan voel hoe die Here jou nader trek na hom toe, wat jy regtig opnuut kom en sê, Here, hier is ek, ek wil hemel toe gaan en ek wil 'n verskil maak, ek wil verandering bring hier buitekant. Weet jy wat, Here, jy's in die hemel, ek is hier op aarde, ek gee my lewe vir jou, vul my met jou Heilige Gees en ek sal gaan waar jy my stuur en waar jy my lei deur die krag van die Heilige Gees. En dis baie, baie belangrik dat elkeen wat vandag sê dat hy 'n Christen is, my liewe boetie en sissie, as jy op die einde van die dag tot volle inkeer, tot bekering kom, dan gee jy jouself Romeine 12 vers 1 tot 5 as 'n heiliger offer vir God. Nou luister my liewe broers, dat baie van ons mense hier buitekant wil die Here 70 of 80% dien en die ander 20% of 30% wil ons self God speel. En ek sê vandag vir jou dat dit kan jou tot 'n val bring, dit kan jou totaal en al in die verkeerde rigting stuur, want God, as jy in jouself gesterf het en jy het vir jouself as 'n heilige offer vir God 100% gegee, dan vul die Here jou met sy Heilige Gees en word jy deel van die een liggaam van Christus. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, die bruid van Jesus, baie mense noem dit die bruid van Jesus, en ek noem dit natuurlik ook die geestelike volk van God, wat enige persoon, of hy wit, pink, pers of swart is, wat Jesus aanneem as sy verlosser en saligmaker, God kan hom doop met sy Heilige Gees, hy kan die Heilige Gees ontvang, en hy word deel van die geestelike volk van God. Dit is 'n geestelike liggaam, en die geest is reaal, en baie, baie belangrik, die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 is 'n geestelike liggaam waarvan die Bybel ons leer. Baie, baie belangrik. Ons almal glo in die Heilige Gees. Kan jy die Heilige Gees sien? Nee, Koert, ek kan hom nie sien nie. En dit is presies hoe Satan ook na ons toe kom. Hy is 'n gees, jy kan hom nie sien nie. En ja, Satan kom nie met 'n tas en 'n paar spoke na jou toe nie. Hy kom deur mense na jou toe. Baie, baie belangrik. En ja, ons glo, ons wil, as ons dood gaan, wil ons hemel toe gaan. Ons glo die Vader is daar bo op sy troonstoel in die hemel. Dis alles in gees, my liewe broer en suster. En dis waar ons vat. Dis die vlakke wat ons vandag beweeg. Ek wil vandag vir jou sê, die woord sê, luister, baie, baie belangrik. Hierdie is baie, baie belangrike feite wat ek vandag vir jou gee. Dit is woord wat God in sy Bybel self trek. Dis 'n lyn wat God die Vader in die Bybel trek. En die, luister mooi wat die Here sê. Luister baie mooi. Die woord sê, dat as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. My liewe broer en suster, Koert, wat beteken dit om jouself te verloon? Dit beteken dat dit gaan nie meer oor jou nie, die eie ek sterf. Johannes die Doper sê, ek moet minder word en God moet meer word. Jy sterf in jouself en jy gaan, jy buig knie onder God se gesag en jy luister wat sy stem vir jou sê, en as jy nie sy stem kan hoor nie, dan luister jy wat die woord vir jou sê, en jy is die lamp, jy is die lig vir die lewe hier buitekant en jy moet Jesus kan uitlewe. Nou ek wil vandag vir jou sê, hoekom is Satan en sy bose magte vandag uit die hemel, hoekom is hulle op aarde, hoekom is hulle uit die hemel uit gewerp? Omdat hulle teenoor God in opstand gekom het, teen hoogmoed, en hulle wou nie onder God se gesag knie buig nie, hulle het in opstand kom, Vader het hulle uit die hemel uit gewerp, en hulle soos 'n bliksemstraal op hierdie aarde geval, en natuurlik is hulle tussen ons, en die Satan en sy bose magte gebruik die wêreld hier buite met al sy lekkernye om ons almal tot 'n val te bring, en ek verwerp en weier dit natuurlik in Jesus Christus se kosbare, maar
ek bid vir elke siel wat God geskaap het. Maar vandag, as jy wil hemel toe gaan en jy sê, Here, ek sterf vir myself, ek wil onder jou gesag kniebuig, ek wil gehoorsaam wees aan jou Bybel, ek wil hemel toe gaan, dan moet jy in jouself kan sterf en jy moet die Bybel kan gehoorsaam en God bo alles eers te stel, baie, baie belangrik. Nog 'n lyn, dis die eerste lyn wat God in die Bybel trek, dan is daar nog 'n lyn wat God in die Bybel trek, wat hy sê, as enige iets vir jou belangriker is, as Jesus Christus, kan jy hom nie volg nie. My liewe boetie en sissie, dit sluit jou ma, jou pa, jou broer, jou suster, jou man, jou vrou, jou kinders, jou geld, jou huis, jou karre, wat vir jou ook al belangrik is. Jou sport, jou stokperkies, as enigie, luister mooi, dis God wat die woorde praat, nie ek nie, my liewe broer en sister, as enigie veel belangriker as Jesus Christus, kan jy hom nie volg nie, weet jy, die Here het geweet, daar bo op sy troonstoel, dat daar sal mense wees, wat afgode maak van hulle vrouens en kinders, en van hulle besittings en geld, en huise en karre en plotte en plase, en weet jy wat, baie mense sal ander mense vermoor om te kan beskerm wat hulle het, en dis baie, baie belangrik, dat ons altyd sal besef, dat die woord is hard en duidelik, dat ons niks in die lewe bo Jesus Christus kan stel nie, en dit is baie belangrik, God gee vir jou daai twee lyne, die eerste het jy jouself al verloon die dag toe jy jouself as God gegee, punt nommer 1, dit gaan nie oor me, myself en I nie, dit gaan alles oor God, alright, en nommer 2, die tweede lyn wat God die Vader self in die Bybel trek, as enigiets veel belangriker is as Jesus Christus, kan jy hom nie volg nie, dis harde, ware, echte syver evangelie van Jesus Christus wat in die Bybel getrek word en jy maak daai keuses en dis hoekom dit so belangrik is as jy jou lewe vir die Here gee om opreg te wees en eerlik te wees en 100% te verstaan wat God van jou verwag. As jy in jouself gesterf en jy die Heilige Gees ontvang, dan vorm jy deel van die geestelike volk van God, die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus. Baie, baie belangrik en ja, die woord leer ons dat as een lid ly, ly almal saam. 1 Korintiërs 12 vers 26. Verstaan jy, as een lid ly, ly almal saam. So, om 'n Christen te wees, is nie 'n one man show nie. Verstaan jy, ons is deel van die een liggaam van Christus. En daar waar jy deur beproewings en verdrukking gaan, of dinge gaan nie lekker met jou nie, dis waar jou broers en susters inkom, jou bemoedig, jou optel, tig, teregwysing en vermaning, is alles deel van jou geestelike groei, saam met God. Dis baie, baie belangrik. Jy moet bereid wees om te sterf vir God in sy koninkryk, soos Jesus ook, Jesus se roeping was om te sterf vir ons aan die kruis, en dis hoe jou lewe is, jy moet so opreg wees van hart, dat jy vir die Here sê, Here, ek is te bereid om te sterf vir jou koninkryk, vir wat jou plan ook al vir my is in die lewe, as die werk wat ek vir jou doen, al kos dit met my lewe, ek sal voorstap en ek sal jou naam verkondig, ek sal die lig aan die wêreld skyn en aan jou sal ek gehoorsaam wees, die Here, jy moet bereid wees om te sterf vir God se koninkryk, soos Jesus ook gekom het, om op aarde 'n verskil te kom maak. Jy weet, die Here gee vandag vir my skrifte wat ek graag met julle wil deel. En terwyl jy jou koppie koffie drink, goed, luister mooi wat die Here vir my gee. Hy gee vir my die eerste skrif wat hy vir my gee is Matteus 10 vers 38 tot 38 tot en 39. Luister mooi, ek lees dit vir jou. Hy wat nie sy kruis opneem en my volg nie, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat sy lewe wil behou, sal het verloor, en hy wat sy lewe terwille van my verloor, sal dit vind. My liewe broer en sister, dis klipsteenharde woorde daai. Die Here gee vir my nog 'n skrif, Lukas 9 vers 62, Lukas 9 62, sê die Here, iemand wat die hand aan die ploeg slaan, en aanhou omkyk na wat agter is, is nie geskik vir die koninkryk van God nie. So dat as jy jou keuse, jou besluit gemaak het, moet jy vasstaan aan daai besluit en weet, jy moet pa staan vir daai keuse besluit. Dis 'n ongelooflike, dis seker die belangrikste keuse en besluit van jou lewe. Hier sê die Here nog 'n skrif wat hy vir my gee, Jakobus 4 vers 4. Ek lees dit vir julle. Weet julle nie, julle ontrou is, dat vriendskap met die wêreld vyandskap teen God is nie. Wie 'n vriend van die wêreld wil wees, wys daarmee dat hy 'n vyand van God is. So jy, die wêreld, jy vir die wêreld dood en die wêreld is natuurlik vir jou dood. Dis baie, baie belangrik. God gee vir jou daai uitkyk. Ja, ons is nog steeds in die lewe, maar ons kan niks bo Jesus Christus stel nie. Die Here leer ons en Satan ook, hy sal ons natuurlik op daai kanale kom beproef en aanval. Nog 'n skrif wat die Here van my gee is 1 Johannes 2 vers 15 tot 17. Ek lees dit vir julle. Luister mooi, 1 Johannes 2 vers 15 tot 17. Moenie die sondige wêreld en die dinge van die wêreld lief hê nie. As iemand die wêreld lief het, is die Vader se liefde nie
in hom nie. Die wêreldse dinge, alles wat die sondige mens begeer, alles wat sy oë sien en begeer, al sy gesteldheid op besit, kom nie van die Vader nie, maar uit die wêreld. My liewe broer en suster, baie baie belangrik, ons lees daai vers 17 ook, en die wêreld met sy verleidelike dinge gaan verby, maar wie die wil van God doen, bly ewig lewe. Soos dit baie belangrik dat ons sal gehoorsaam wees aan dit wat die Here vir ons sê, die opdragte wat hy vir ons gee. Hier sê die Here self in Filippense 1, nog 'n skrif wat hy my gee, Filippense 1 vers 21, hoor hierdie mooi woorde van die Here, want om te lewe is vir my Christus, om te sterwe is vir my 'n wins. Alright, so oom Angus Bagan sê altyd, weet jy wat, jy kan nie 'n Christen bang maak met die dood nie, want ons weet waar ons gaan, verstaan jy, ons weet waar ons op pad is, laat die dooies begrawe, volg jy my, jy weet waar jy gaan, jy hoef nie voor die Here te staan, en te sit aan hakel en te wonder waar jy heen gaan, as jy die Here ken, jy kan sy stem hoor, dan weet jy mos waar jy heen gaan, en dit is baie, baie belangrik. Nog 'n skrifie wat die Here vir my gee, terwyl ons praat daar oor, is 1 Johannes 2 vers 4 tot 6, 1 Johannes 2 vers 4 tot 6, ek lees het vir julle, iemand wat sê, ek ken hom, maar nie sy gebooie gehoorsaam nie, is 'n leenaar en die waarheid is nie in hom nie. Wie sy woorde egter gehoorsaam, in hom het die liefde van God werklik sy doel volkome bereik. Hieraan weet ons dat ons in hom is. Wie beweer dat hy in hom bly, behoort self ook te lewe, soos Jesus gelewe het. So Jesus is ons rolmodel, en dit is waarna ek ook altyd kyk, met die bevryding ook, ek kyk na jou vrugte, en ek kyk wie uit jou lewe uitstraal, sien ek rooi ligte, 'n boom word aan sy vrugte geken, sien ek die rooi ligte binne jou, sien ek, as ek na jou kyk, en ek sien hoe jy optree, hoe jy lewe, is dit me, myself, and I, is dit Satan wat binne jou lewe, en die eie ek, of is dit die Gees van God, sien ek vir Jesus Christus binne jou, dit is baie, baie belangrik. My liewe broer en suster, baie, baie belangrik, staan op Jesus, my bediening is baie gespits daarop, wat ons praat oor bevryding, en baie, baie belangrik, dat as jy op die stadium kom, wat jy jou lewe vir die Here gee, dan is sondebelydenis definitief een van jou grootste opdragte in die woord. Die Here sê self in 1 Johannes 1:9, dat sê die Here dat God is getrou en regverdig, dit wat jy met die mond bely, God sal jou vergewe vir jou sondes, en jou skoon was van al jou ongeregtighede. Hoekom? Want hy is 'n regverdige God, verstaan jy, baie, baie belangrik, so sondebelydenis is verskriklik, verskriklik belangrik, die dag as jy besluit, jy gee jou lewe vir die Here, en ja, sondebelydenis, daar is 'n baie, baie groot verskil tussen sondebelydenis en bevryding, my liewe broer en suster, dis twee verskillende dinge, jy moet onthou, elke liewe persoon se liggaam hier buite, jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid, en as sondebelydenis in 'n kerk gedoen word, of daar waar jou hart vir die Here gee, en jy begin sondebelydenis doen, werk ons aan die vleeslike kant, die vleeslike gedeelte van jou liggaam, maar my liewe broer en suster, daar waar ons aan die bevrydingskant werk, daar werk ons, as jy gaan vir bevryding, dan werk jy in die siel en geestesafdelings, baie, baie belangrik, en daar die Here lei jou, dis nie enige persoon wat die bevryding kan doen nie, want jy moet verlos en vrygemaak word van enige soelsbindings, enige geest, waar jy enige geest geraak het met ander mense, waar daar bloedverbond is, waar daar vloeke oor jou lewe is, dis hoekom die Here, dis hoekom daar 9 gawes van die geest is, onderskeiding van geest, dis hoekom dit daar is om natuurlik mense te verlos en vry te maak in elke afdeling van hulle lewe. Natuurlik moet jy opreg wees en eerlik wees en met 'n opregte hart kom. Die woord sê ook dat ons vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig, Efesiërs 6:12. So jou vyand is nie teen wit brein of swart mense of teen vlees nie. Verstaan jy, dit is elke bose mag wat uit die persoon manifesteer. Dit is jou ware vyand. Dit wat in die gees, wat is in hom? Is Jesus in hom of is Satan in hom? En so identifiseer die natuurlike persoon aan sy vrugte. Die Here wil graag ek moet met julle deel, skryf wat hy vir my gee wat daarmee gepaard gaan, is ook wat die mense met Johannes die Doper, wat die Here ons kom wys het, die vleeslike afdeling, van Markus 1 vers 4 en 5, hoor wat die mense gedoen, wat hulle harte ook vir die Here gegee toe hulle na Johannes die Doper toe gekom, wat ek lees het vir julle. So het Johannes die Doper, Markus 1 vers 4 en 5, so het Johannes die Doper in die woestyn opgetree. Hy het verkondig, bekeer julle en laat julle doop en God sal julle sondes vergewe. Luister mooi wat het gebeur, die hele landstreek van Judea en al die inwoners van Jerusalem het na hom toe gestroom. Hulle het hulle sondes bely, luister wat het hulle gedoen, hulle het hulle sondes bely en is deur hom in die Jordaan gedoop. My liewe broer en suster,
sondebelydenis, bevryding, is kritiek in jou verhouding en jou geestelike groei saam met die Here. Jy wil verlos en vrykom van dit wat deel is van jou lewe. En dis hoekom die Here mense seën met sekere gawes. Daar's 9 gawes van die Gees wat die Here mense gebruik natuurlik om 'n verskil hier buite te maak en mense aan te raak en die wat die stem van God hoor gehoorsaam te wees sodat mense verlos en vry kan word. Nog 'n skrif wat die Here my gee, Jakobus 5 vers 15-16 sê die Here as ons ons sondes tussen mekaar bely sal ons vergewe word van ons sondes en genees word van al ons siektes. Baie, baie belangrik. Een van die sterkste skrifte vir my in die woord van God. En daar, ons moet opreg wees, ons moet eerlik wees. So dis baie, baie belangrik. Daar waar jy voel die Here trek jou nader, wat jy voel die Here raak jou aan. Jy moet vir sondebelydenis gaan, jy moet vir bevryding gaan om heeltemal verlos en vry te kan kom in elke afdeling van jou lewe. En so word jy skoon en suiwer gewas deur die bloed van die lam en natuurlik doop die Here jou met sy Heilige Gees. Hy is in totaal en al in beheer oor wie hy natuurlik die Heilige Gees uitstort. Nog 'n baie belangrike skrif. Van daar af wat jy gesterf het in jouself, jy het jouself opreg vir die Here gegee. Dis wat jy vir die Here sê, dit gaan nie meer oor my nie, dit gaan al is oor jou, ek het tot bekeer kom, ek gee myself as 'n offer vir jou, heilige offer, Romeine 12 vers 1 tot 5, gee ek myself vir jou, en Here, ek wil vir jou 100% offer wees, baie belangrik, dan leer die woord ons, dat ons deur beproewings en verdrukking sal gaan, 1 Petrus 1 vers 6 en 7, baie belangrik, 1 Petrus 1 vers 6 en 7, sê die Here, dat ons sal soos goud gesuiwer word, baie, baie belangrik, jy sal deur allerhande beproewings en verdrukking gaan, maar wie eintlik volhou, sal reg wees as Jesus Christus kom, my liewe broer en suster, jy sal reg wees as Jesus Christus kom, om die koninkryk van God te kan behaal, so die Here sê vir jou, dat jy sal deur beproewings en verdrukking gaan, jy sal soos goud gesuiwer word, Jesus was self beproef, jy kan het lees in Matteus 4 in die woestyn, wat hy beproef was deur Satan, en selfs die Seun van God, die Christus, is deur Satan beproef, en ons sal dit ook deurgaan, baie, baie belangrik, die Here sê in sy woord, in 2 Korintiërs 10, luister baie mooi, 2 Korintiërs 10, 17 en 18, as jy roem, moet jy in die Here roem, die een wat die beproeving weerstaan, is nie die een wat homself prys nie, maar die een wat deur die Here geprys word, een van die mooiste skrifte vir my in die woord, dis baie, baie belangrik, en ja, 2 Korintiërs 12, 10, weet ons dat deur die moeilikhede wat ons gaan, God word verheerlik in jou swakheid, die Here gee vir my die skrif, 2 Korintiërs 12, 10, ek lees hom vir julle, daar staan geskrywe, daarom is ek bly oor swakhede, beledigings, ontberings, vervolging en moeilikhede ter wille van Christus, want as ek swak is, is ek sterk, en natuurlik word God daardeur in die hemel verheerlik. My liewe broer en suster, verstaan jy hoe werk dit, dat ons moet besef en weet, dat ons sal deur beproewings en verdrukking gaan, en nie almal verstaan het nie, omdat het ook nie vir hulle geleer word nie, ons sal lees, jy sal ook lees in Job 1 en 2, sal jy lees Job 1 en 2, die boek Job 1 en 2, hoe kom Satan in die troonkamer van God daarbo, en hoe eis hy regte op, om vir Job te beproef, en om aan te val, en beproewings oor sy pad te bring, omdat hy juist wil hê Job moet val, en Job moet vir God vervloek en sterf, dis wat hy wil hê, dit is wat hy wil hê, dat daar opstand kom, en laat ons in opstand kom teen die Here, en opstandig raak, baie belang, dis wat Satan wil hê deur alles. Nou my liewe broer en suster, hoe kan jy beproef word? Nou baie mense vra vir my daai vraag, en baie van ons mense is onkundig, wat my pad kom, jy kan beproef word deur die sekere redes, as jy jou lewe vir die Here gee, en jy sê vir die Here, ek glo in jou, ek is nie twyfel my nie, ek staan sterk, en jy kan, ek sal my lewe vir jou aflê, ek gaan saam met jou daai pad stap, beproef wat op jou pad kan kom, is met die stem van God, jou stem kan dadelijk van Satan kan vra, luister die Here, moet nie met hom praat in sy hart nie, vat die stem weg, so dat jy op jou einde sy plan is, so dat jy in ongeloof en twyfel terugval en wonder die Here, hoekom praat die Here nie met jou nie, so die Here kan jou beproef deur jou stem weg te vat, en jy kan in jou gezondheid beproef word, baie kere in jou gezondheid wat mense aangeval word met kankers en met allerhande type siektes, wat Satan aanvra om jou aan te val, en as jy nie met God 'n verhouding het nie, en jy ken ook nie die een liggaam van Christus, gaan jy hierdie dinge nie verstaan nie, so Satan kan jou aanval in jou gezondheid, daar kan ook 'n noodlot oor jou pad kom, en natuurlik in jou huwelik, nou, ek wil vandag vir jou sê, baie mans en vrouens wat vandag na my luister,
As jy in die huwelik is, Satan hou daarvan om die huwelik aan te val, konfrontasie tussen man en vrou te bring, en natuurlik in die seksafdeling, waar die vrou byvoorbeeld koud word, wat sy glad nie belangstel in enige seksuele kontak nie, en natuurlik, waar Satan intree by mans, wat dieselfde omkeer, wat hy nie lus is vir sy vrou nie, en hy staan nie belang in sy vrou nie, en dan wil ek vandag vir julle sê, ek het 100% kennis waarvan ek praat, omdat ek self in beproewings is. My liewe broer en sister, ek sal byvoorbeeld wat Satan ons so aanval vir my en my vrou, dat ons, julle sal my nie glo nie, maar daar was stadium wat ons amper vir 1 jaar en 2 maande absoluut geen gemeenskap, geen seks met mekaar kon gehad het, nie omdat daar fout is met my vrou, fout is met my nie, dit is Satan wat dit teenstaan, dit word totaal van ons, totaal en al ongemaklik gemaakt, en ek wil vandag vir julle sê, as jy regtig wil meer weet wat dit aan betref, is jy welkom om met my kontak te maak, maar ek wil vandag vir sê, ons mense ken hierdie dinge nie, maar nou gaan jy het jou hart vir die Here gee, nou jy skielik word jou vrou koud in die bed, nou val jy terug, jy gaan kyk pornografie, of jy gaan lê aan by ander vrouens, of so werk Satan, en so kom baie mans tot te val, en jou moontlik ook baie vrouens tot te val, so ek wil vandag vir sê, Satan hou daarvan om, veral as jy getrouwd is, jou aan te val, in jou huwelik, in natuurlik in jou seksualiteit, en dan natuurlik, hy kan jou vrou aanval, hy kan jou man aanval, hy kan jou kinders aanval, Satan, jy moet onthou, jy het in jouself sterf, en niks is vir jou belangriker as die Here nie, en as niks in die lewe vir jou belangriker is, kan jy niks veraf God nie, jy kan nie jou vrou veraf God, kan nie jou man nie, jy kan nie jou kinder veraf God nie, en Satan like baie keer om daar so ook konfrontasie te maak tussen kinders, en jy moet dit kan identifiseer, of tussen jou man en jou vrou, dan natuurlik, hy kan konflik bring tussen jou ouers, tussen ouers, tussen broers en susters, vriende en vriendinne, die woord sê, dat Jesus het nie die vrede gebring nie, maar die swaard, en ek gee bewyse, dit wat ek nou sê, gaan ek nou vir julle bewyse gee, die woord wat die Here vir my gee is Matteus 10 vers 34 tot 36, luister mooi wat die Here hier sê, luister baie baie mooi, moenie dink dat ek gekom het om die vrede op aarde te bring nie, ek het nie gekom om vrede te bring nie, maar die swaard, ek het gekom om tweedrag te bring tussen 'n man en sy vader, en tussen 'n dogter en haar moeder, en tussen 'n skoondogter en haar skoonmoeder, ja, 'n man se eie huismense sal sy vyande wees, my boetie en my sissie, dis harde woord daar, die Here gee vir my nog wat hy wil hê, ek moet julle versterk met wysheid, dit wat hy op my hart lê, wat ek met julle moet praat, Lukas 12 vers 51 tot 53, luister mooi wat sê die Here hierso, dink julle dat ek gekom het om die vrede op aarde te bring, nee, sê ek vir julle, eerder verdeeldheid, want van nou af sal daar 5 mense in een huis onderling verdeeld wees, 3 teen 2 en 2 teen 3, hulle sal verdeeld wees, vader teen seun en seun teen vader, moeder teen dogter en dogter teen moeder, skoonmoeder teen skoondogter en skoondogter teen skoonmoeder, my liewe broer en suster, die Here gee vir ons hierdie skrifte vir ons te leer, nie dat daar konfrontasie en vlees sal wees, maar Satan kan deur enige persoon manifesteer, hy kan deur jou vrou manifesteer, hy kan deur jou man manifesteer, hy kan deur jou kinders manifesteer, kyk wat het met Saul gebeur, wat die Here toegelaat het, dat die bose gees oor hom kom, selfs daar met 1 Konings 22 met Micha, waar hy die enigste profeet was, wat die ware woord van God gebring, die ander profeet het 'n leengees gehad, so partykeer kan die Here sulke goed toelaat, Satan eis beproewings op, hy eis regte in die hemel op, en natuurlik as jy dan koppe begin stamp met jou kinders, of met jou man en jou vrou, moet jy dit kan identifiseer, en dit natuurlik in gebed na die Here toe bid, en bid in daai kanale, in jou gesondheid, in jou huwelik, jou seksualiteit, jou families, tussen vriende en vriendinne, dis wat Satan doen, hy kom ontwrig, en hy kom ontseen, en so op so manier, bring hy jou tot te val, want jy moet jou woord, dit wat jy vir die Here sê, ek gee my lewe vir jou, jy moet dit met mond en hart kan bedoel, en dit gaan nie oor die eie ek nie, ek vir jou sê, daar sit een groter vijand as Satan die buiten, en dit is jy jouself, pas op vir die eie ek, hy is 'n groter vijand as wat Satan is, hoor wat ek vir sê, dit gaan nie oor jou, die partijtje is die gees sterk, maar die vlees is swak, jy moet altyd die stem van God kan hoor, altyd die Here deel maak van die besluite, dit wat jy ervaar in die lewe hier buiten, ja, nog 'n beproeving wat Satan oor jou pad kan bring, hy kan financieel, kan hy jou aanval, wat hy regte kry van die Here,
Baie belangrik, ek wil dit sommer nou sê terwyl ek praat, dat onthou net, maak nie saak wat 'n slinkse bose planne Satan ook al hier buite het nie, hy kan absoluut niks doen as God hom die toestemming gee nie. Onthou dit altyd, God is in totale beheer. Die Here sê, niemand sal iets op aarde kan doen behalwe dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. En God is totaal en al beheer, maar Satan eis hierdie regte op. Jy wil hemel toe gaan, dan moet jy God se woord kan gehoorsaam en jy moet die Bybel in praktyk op jou lewe kan neersit. Baie belangrik. So finansieel kan Satan jou aanval, hy kan jou ook aanval met dood. Miskien word jou kinders weggeneem, of 'n kind word van jou weggeneem, of iemand wat naby aan jou is, soos Job. Job het al 10 sy kinders verloor, baie belangrik. Al 10 sy kinders op een slag verloor, hy het al sy rykdom, al sy besittings verloor. Hy is met siektes getref, met swere, en hy het op die ashoop opgeëindig. Baie belangrik, sit jouself vandag in daai man se skoene. Dit is hoe Satan jou kan beproef, en dis die hoofrede hoekom die boek Job in die Bybel is, of vir ons te kan leer, hoe kan Satan ons beproef. So hy kan jou slaat met die dood, en hy kan regte opeis, daar kan by jou ingebreek word, daar kan diefstal, jou karre kan gesteel, jou besittings kan gesteel word, daar kan ingebreek word by jou huis, en goed wat vir jou kosbaar is, kan gesteel word, om jou op so 'n manier in ongeloof en twyfel te bring, en God te laat bevraagteken. Dit is Satan se doel, se beplanning, dis hoe hy werk. Dan natuurlik op jou bediening, as jy 'n geestelike leier is, as jy 'n kerkleier is, kan hy jou kerk aanval, hy kan jou bediening aanval, jou geestelike lewe, baie belangrik, dat jy gefokus sal bly deur daai aanval, en die Here sal deel maak van elke besluit, as jy God se stem kan hoor, maak hom deel van daai beproewings of verdrukking wat jy deurgaan. En dan natuurlik, hy kan jou in jou huis aanval, jou besittings, jou karre, jou strandhuise, hy kan jou besigheid aanval, hy kan jou plaas aanval, hy kan jou plot aanval, jou geloof, hy kan die eie ek aanval, wat hy jou probeer, dat jy jou eie besluit te maak, reg in eie hande neem, wat jy self God wil speel, hy is baie lief daarvoor, en natuurlik, ek het finansies genoem, maar ek noem het weer, hy kan jou in jou geld aanval, want hy weet, baie mense wil maak van geld hulle God, vertaal jy, die Here sê, jy kan nie God en mammon dien, jy gaan die een gaan jy afskeep, en die ander ene meer aandag gee, die Bybel is hard en duidelik daaroor. Ek wil vandag vir jou sê, die Here leer vir my, wat ek moet met julle deel, dat baie mense vra vir my Koert, hoe lank kan 'n beproeving wees? Hoe lank kan beproewings op jou pad kom? My liewe broer en suster, so 'n stukkie terug, dat sê 1 Petrus 1 vers 6 en 7, die Here sê, jy sal soos goud gesuiwer word, jy sal deur allerhande beproewings en verdrukking gaan, maar wie eendag volhou sal die koninkryk van God behaal. Ja, dat ek vir jou sê, uit my eie ondervinding, my tydperk, wat ek in beproeving en verdrukking is, wat die tydperk wat die Here toegelaat is vir Satan om my aan te val, dat ek vir jou sê, ek word in elke afdeling van my lewe aangeval, noem het, ek word aangeval aan my kinders, my vrou, my huwelik, my finansies, my gezondheid, seksualiteit, elke afdeling, my bediening, my fondse, my geld, my families, my broers en susters, my ouers, my skoonfamilies, in elke afdeling gaan 'n ou deur aanvalle, en as Satan jou nie in die hande kry, probeer hy vir jou vrou en jou kinders gaan, as hy nie daar reg kom, hy gaan hy vir jou broers en jou susters en jou ouers, as hy nie daar reg kom, hy gaan hy vir jou besigheid, jou finansies, dis hoe Satan werk, en hy eis natuurlik hy regte op, want hy wil natuurlik vir jou tot 'n val bring, en jy is natuurlik vir hom 'n baie groot bedreiging, terwyl jy sterk staan. Jy moet onthou, as ons lees in die boek Job, God gee nie vir ons se tyd nie. As ons die boek Job ook daar staan na hoe lank was Job in 'n beproeving nie, maar wat ons weet, is dat Job op die ouene van die dag een fout gemaak het, en hy het God bevraagteken, hy het God begin bevraagteken, want hy was 'n goeie voorbeeld, 'n groot kind van die Here, en hy het vir die Here begin vra, maar Here, hoekom bring jy al hierdie goed op my? En in Job 38, 39, 40 en 41 het God omgedraai te sê, jy wil my vra, kom ek vra jou vra, dan antwoord jy my. En ons almal weet, Job kon hom nie terug antwoord, Job kon God nie terug antwoord nie, hy het eintlik maar verstik in sy woorde, en die Here het in Job 38, 39, 40 en 41 het die Here die vraag gevra, en die Here het vir hom sê, nooit ooit moet jy my nooit ooit bevraagteken nie, en Job 42 het die Here vir Job natuurlik dubbelvoudig geseën. Ons almal ken daai verhaal, almal wat die boek Job gelees het, maar ek wil vandag vir jou sê, jy het jouself as 'n offer vir God gegee. Verstaan jy, jy moet deur enige beproeving kan sterk staan, en jy moet moed kan hou, al is dit hoe moeilik, jy moet volharding gebed en volharding geloof. Die Here sê, Hebreërs 13:5 sê die Here, dat hy sal jou nooit los,
Hou julle lewe vry van geldgierigheid. Wees tevrede met wat julle het. God self het gesê, luister mooi, ek sal jou nooit verlaat nie, jou nooit in die steek laat nie. Dis God se woorde uit die boek van waarheid het wat deur die Heilige Gees geïnspireer is, Hebreërs 13:5. Dan sê die Here ook baie belangrik. Hoor wat die woord van die Here is, baie belangrike skrif. Julle het nog nie so teen die sonde weerstand gebied dat dit vir julle 'n stryd om lewe en dood geword het nie. Dis wat die Here vir ons sê. Hebreërs 12:4, dis wat daai skrif sê. Dan weet jy wat, jy's nog nie op pad brandtoon toe nie. Jy was nog nie daar by die oond wat die deksel moes toegetrek word of jy's nog nie daar nie wat in die leeukuiling gegooi het nie. En nog steeds al word die plaas vir jou warm gemaak, moet jy die Here deur alles, deur goeie en slegte tye kan aanbid en dien, deur modder en bloed moet jy die Here onvoorwaardelik kan aanbid en dien in die aanslag van die vyand weerstaan. Dis verskriklik belangrik. Die Here leer ons, loof en eer die Here in goeie en slegte tye. Die Here gee vir my Job 2, luister hierdie woord, luister mooi, Job 2 vers 8, vers 8 tot... Nou net seker maak, skiet tog, ek vra om verskoning van vers 8 tot 10, ek vra om verskoning. Daar sê die Here, luister mooi, Job 2 vers 8 tot 10, sê die Here vir jou, Job het op 'n ashoop gaan sit, en hy het 'n potskerf gevat en hom daarmee gekrap. Baie mense, wanneer ons deur beproewings en verdrukking gaan, ons verstaan nie hoe kan alles sleg, en dan land ons ook soos Job op die ashoop op, en sy vrou het vir hom gesê, bly jy nog steeds vroom, vervloeg God en sterf. Hoeveel keer kom die ongelowiges en die goddeloos en spot ons, omdat ons tot 'n val kom, omdat dit moeilik gaan, en dan lag hulle ons uit, en hulle maak 'n bespotting van ons. Hier sê Job se vrou, bly jy nog steeds vroom, vervloeg God en sterf. Toe sê hy vir haar, 'n baie groot lewensles vir almal van ons, jy praat nou soos 'n vroumens sonder verstand. As ons die goeie van God aanvaar, moet ons nie ook die slegte aanvaar nie. Onder alles het Job met geen woord gesondag nie, en dit leer ons, daar leer die boek Job ons, dat ons moet deur alles, moet ons God kan loof eer en prys, en hom verheerlik deur alles wat ons doen. Dit is verskriklik belangrik. Ek wil vandag vir jou sê, my 3 jaar van die beproewings en verdrukking tydperk wat ek deurgegaan het, die emosies wat ek ervaar het tydens my beproewings tydperk, aanvalle wat ek ervaar het aan my emosies, was opstandigheid. Ek het soms opstandig geraak teenoor die Here. 3 jaar is 'n lang tyd om gevangeneskap by die huis te sit, jou voete is in ketangs en jy is gevangeneskap by die huis, jou stem van God word stilgemaak en jy is in gevangeneskap en jy moet mense bedien, jy moet voorstap, jy moet nog steeds uit die woord het, dit wat God vir jou geleer moet jy kan uitlewe, maar ek kan vandag vir julle sê, dis die aanvalle wat ek gehad het en die emosies wat ek ervaar, ek was opstandig, soos Jona ook my opstandig geraak het in sekere tye van die Here. Ek het soms depressief geword, minderwaardig geword en dit voel of jy verwerp is, jy ervaar die emosie van verwerping en moedeloosheid en soms raak jy ongeduldig en jy word woede, jy verstaan, jy raai emosie van woede en kwaad in jou, dan kry jy weer ander emosie soos selfbejammering en jy voel hulpeloos en jy voel eensaam en jy voel bespotlik, verstaan, jy voel skaam. Baie mense sal jou spot en sê, man, weet jy wat nie, hoekom sorg jy nie vir jou vrou nie, hoekom gaan werk jy nie, hoekom sorg jy nie vir jou vrou en jou kinders nie. Dit is wat die wêreld hou daarvan om te doen, hulle wil jou dadelik aftrek en vir jou sê, as jy nie goed genoeg om vir jou vrou en jou kinders te sorg, is jy te lui om te werk. Dit is die tipe aanvalle wat jy natuurlik kry op jou emosies van Satan, wat hy seker maak, jy word in jou emosies aangeval. Dan het ek was baie kere geestelik uitgeput gewees, baie kere val jy in ongeloof, twyfel en onsekerheid en jy word geteister en aangeval met seksuele gedagtes, veral daar waar die tydperk wat jy en jou vrou nie seksueel kan by mekaar uitkom nie en wat Satan dit aangevra, daar is altyd 'n doel en 'n rede vir alles, maar dan word jy geslag met seksuele gedagtes, jy word gebombardeer met perverse gedagtes wat Satan in jou denke inskiet en verleidelikheid en verleiding en uittart en misleiding, dis wat hy wil hê, weet jy wat, jy en jou vrou moet beklei of jy en jou man moet beklei en jy moet nou jou oog gaan uitleen aan pornografie en jou moontlik begin agteraf chat met 'n ander vrou of met 'n ander man en môre daai huwelik op die rots of hy beweeg in 'n baie gevaarlike afdeling in en dit is wat Satan wil hê deur al daai tipe dinge. Dan wil ek vir jou sê, ek het 'n emosie gehad dat jy soms bedroef geraak het, frustreerd geraak het en ek wil vandag vir jou sê dat die stem van God is verskriklik belangrik. As jou stem stil is
en jy het nie 'n verhouding met God nie, dan wil ek vandag vir jou sê, daar is 'n rede, jy sal, in my geval het ek nooit, as ek nie die een liggaam van Christus geken het nie, want toe die Here my in hierdie tydperk geplaas het, het die Here ook vir my raadgevers gehad, wat saam met my beweeg, en dis waar die een liggaam van Christus inkom, ons is allemaal deel van die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, en daar leer die woorde, as een lid lei allemaal saam, 1 Korintiërs 12 vers 26, en dis waar die een liggaam van Christus ingetree by my, want toe my stem stil gemaak word, ek gaan in hierdie tyd en het die Here vir my raadgevers gegee, en ek het constant in volle geloof en gehoorsaamheid hierdie pad gestap, en daar waar ek antwoorde gehad het, of leiding nodig gehad het, het ek saamgebid met my raadgevers, en natuurlik het die Here natuurlik volgens sy perfekte wil en tyd vir my die leiding gegee, wat ek altyd nodig gehad het, en ja, ek wil vandag vir julle sê, as jy vandag na my luister, en jy sê vir my Koert, ek kan nie die Here se stem hoor nie, wil ek vandag vir jou sê, daar is 3 redes, hoekom jy die stem van God nie kan hoor nie, baie, baie belangrik, in jou gees moet jy met God kan praat, of 'n vraag vra, en gees moet jy antwoord kan terug ontvang, en as jou stem stil is, wat jy geen verhouding met God het nie, is dit een van 3 redes wat die Here in my kom leer het. Punt nommer 1, jy het nooit die Heilige Gees ontvang nie, dan gaan baie mense draai, en sê, maar Koert, ek is gedoop, of het nou klein of groot doop is, dan sê ek vir hulle, en hulle sê hulle is gelowig, hulle glo in Jesus Christus, en dan sê ek vir hulle, luister die man, Handelinge 8, sê jy gaan lees in die Bybel, Handelinge 8, was daar 'n man met die naam Simon. Hy het ook gelowig geraak, hy is ook gedoop, maar hy het nooit die Heilige Gees ontvang nie, weet julle hoekom? Omdat hy verstrik was aan sondes, alright, so dit is die eerste rede wat die Here vir my gee, die tweede rede, deur sondes in jou lewe wat nooit verlos en bevry, jy het nooit vir bevryding gegaan, jy het heel moontlik die sondes bely, en die Here het jou vergewe vir daai sonde, maar jy het nooit vir bevryding gegaan nie, en die boosheid in jou maak jou blind en doof vir God se waarheid, en as jy in sondes vastgevang is, is dit soos 'n muur tussen jou en God, baie, baie belangrik, en jy sal God se stem nie hoor nie. Dan punt nommer 3, wat die Here vir my gee, die derde rede, is waar Satan jou seëninge en jou beloftes kom wegsteel, jou stem van God wegsteel, en jy weet nie om dit op te eis, omdat dit nie vir ons binne ons kerke geleer word, en ek wil vandag vir jou sê, jy moet God se stem kan hoor, hoe moet hy vir jou opdragte gee, hoe moet hy met jou praat, hoe moet hy jou stuur, as hy nie met jou kan praat nie, jy ontvang precies dieselfde gees wat Jesus ontvang het, Paulus, Petrus, Stefanus, Jakobus, Filippus, jy ontvang precies dieselfde gees, so jy moet ook precies op dieselfde manier behandel word, en jy moet in gees met God kan praat, en in gees sy antwoord terugkom, onthou die woord sê, my skape sal die herder se stem kan hoor, dit wat die Bybel sê, dit staan in die Bybel om die boek vol te maak nie, ek wil vandag vir sê, ja die Here het vir my en my tydperk, het die Here vir my raadgevers gegee om my te versterk deur hierdie beproewing wat ek deurgaan, dit waar die een liggaam van Christus inkom, en onthou net altyd, Jesus het juist die vloek aan die kruis geword, sodat ons elke seën en belofte van God kan ontvang, en jylle moet onthou, een van die beloftes is, my skape sal die herder se stem kan hoor, die stem van God, hoe moet jy gestuur word, hoe moet die Here jou stuur, hoe moet die Here jou praat, hoe moet die Here deur jou werk, as jy nie met hom kan praat nie, dit is verskrikkelijk, verskrikkelijk belangrijk, moet laat geen mens vir jou sê, jy kan nie, die almal gaan God se stem hoor nie, Jesus het gesterf daarvoor, dis alleen uit die put van die hel uit, jy moet 'n verhouding met God hê, dis baie, baie belangrijk, hoe toets jy die stem van God, in jou gees, jy bly stil in gees, vraag jy vir God te vraag, in jou hart vraag jy vir God te vraag, in gees moet jy antwoord kan terugkry, nou baie mense sê dis 'n stem, baie mense sê dis 'n gedagte, in my hart is dit 'n stem wat met my praat, en jy moet kan vraag, en jy moet 'n antwoord kan terug ontvang, baie, baie belangrik, en jy moet kan onderskei, vir die Here vra om vir jou daar onderskeiding te gee, as jy nie God se stem kan hoor nie, as jy nie antwoorde terug ontvang, jy moet jy weet, daar is 'n probleem, definitief, ek sê dit vandag, gebruik daai wysheid, moet dit nie in die wind laat waai nie, moet dit ook nie afknof op bespot nie, daar is 'n doel en 'n rede, as jy die Heilige Gees van God ontvang, is dit jou teken, die kaf word van die koning geskei, deur die stem van God, baie, baie belangrik, ek wil vandag vir julle sê, die doop is geen versekering, dat jy die Heilige Gees ontvang het nie, luister mooi, die doop is geen versekering, dat jy die Heilige Gees van God ontvang het, jy moet onthou, in Handelinge 19 vers 1 tot 7, toe Petrus by die mense kom, te sê, dat jy is gedoop, hulle het sê, hulle is klaar gedoop, toe vraag hulle, het julle die Heilige Gees ontvang, het julle hom ontvang, toe sê hulle nie, maar wie is dit, ons het nog nooit van hom gehoor, en toe hy bid, die hand op hulle let, ontvang hulle eers die Heilige Gees, en ek wil vandag vir sê, moet nooit dink, net omdat jy gedoop is, of het klein of groot doop is, moet nie dink, net omdat jy gedoop is, jy die Heilige Gees ontvang, en die kaal word van die koring geskei, met die stem van God, die woord sê, weet jy wat, die dag,
Nie almal wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van God ingaan nie. Dit draai om en sê, Here, maar ek het in jou naam demone uitgedryf. Ek het in jou naam handes op siekes gelê. Ek het in jou naam geprofeteer. Dat draai Jesus om. Dat sê, gaan weg van my af, want ek het jou nooit geken nie. Die stem van God, my liewe broer en suster, is verskriklik belangrik. Jy die stem van God sal kan hoor. Dis verskriklik belangrik. Dis waar die kaf van die koning geskei word. Ek wil vandag vir julle nog iets leer, dat Jesus het nooit sy ore uitgeleen. Nergens in die Bybel het jy gehoor, dat hy om 'n tafel sit, dan sê hy Koos, hy Piet, wat sê die Vader daar vir my nie, of luister die Maria of Martie, wat sê die Here daar vir my nie. Jesus Christus het net geluister wat die Here op sy hart druk, en ek wil vandag sê, moet nooit na ander mense luister nie. Jeremia 17 vers 5 sê die Here, daar is 'n vloek op elke liewe persoon, wat sy hulp by mense, by sterflike mense gaan soek, en nie by die Here nie. Baie belangrik, jy soek jou hulp net by die Here, jy moet in gees met God kan praat, in gees 'n antwoord van God kan ontvang, en daar waar daai kanaal oop is, luister jy net na die Here. Baie belangrik, jy leen jou ore aan niks en niemand uit, jy doen wat God vir jou gee, en jy's gehoorsaam aan die stem van die Heilige Gees, en aan sy opdragte. Ek wil vandag vir jou sê dat, hoe kan ek sê, Jesus het opgetree en gepraat, hy het sy opdragte van die Heilige Gees af ontvang, hy is natuurlik ons rolmodel, en ja, ek wil vandag vir julle sê, selfs met hande oplegging ook, die Heer het my kom leer, dat niemand lê jou die hande op, as jy God se stem kan hoor, kan jy die Heer vra, die persoon wat hande op jou lê, of hy dit kan doen, as die Heer sê nie, dan sê nie, maar as die Heer jou ook opdrag gee, dan lê jy hande op mense, baie, baie belangrik. Ek wil vandag vir julle sê, dat die Here Jesus Christus is niemand se buffettafel nie. Jy kan nooit in jou hele lewe vir God voorskryf nie, nooit, vergeet het, jy kan dit nie doen nie, jy kan hom ook nie met 'n verwagting dien nie, baie mense wil gou die Here dien vir 'n quick fix, want hulle wil 'n groter huis hê, 'n groter kar, bietjie meer geld hê, dis totaal in al die verkeerde redes om die Here te dien, en daar sal absoluut niks van kom, en daar sal geen vrug en seën wees nie, jy kan ook nie jou wil op die Here afdwing nie. Jy moet onthou nie, jy het jouself verloon, onthou jy toe jouself as offer vir God gee, as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie, so jy het jouself verloon, jy het jouself vir die Here gee, alles gaan oor God se wil, en nie meer oor jou eie wil nie, jy is God se instrument, nie hy jou instrument nie, ja, jy klaar, as gesaafde kind van die Here, jy klaar die grootste geskenk in die wêreld ontvang, en dit is dat jou naam in die boek van die lewe opgeskryf is, jy is gered, solank jy natuurlik gehoorsaam is aan die woord van God, baie, baie belangrik, ek wil vandag vir jou sê, jy wat een bekeerling is, baie mense dien die Here, hulle wil hulle brood aan albei kante gebotter, en weet jy wat, baie mense gaan lewe net weer in sonde, weet jy wat, hulle laat hulle self lei deur hulle eie vlees, en môre as jy weer daar kom na 'n jaar of twee, dan lewe hulle lekker vooruit met sonde, voorhuwelikse seks, homoseksualiteit, hulle onheilig God se Sabbatdag, hulle steel, hulle is besig met afgodsdienste soos vrymesselary, satanisme, en die oproep van voorvadergeeste rituele, en die Here wil graag hê, hy het vir my skrifte gegee, wat ek vandag met almal van julle moet deel, waarskuwing wat hy in die woord sê, wat hy julle almal waarsku, elkeen wat vandag na die skrif luister, wat die Here julle almal waarsku, om te hoor wat ek sê vandag, hoor gou die skrifte wat die Here vir my gee. Die eerste skrifie wat die Here vir my gee is 2 Petrus 2 vers 20 tot 22. Luister mooi, drink jou koppie koffie, drink jou koppie tee, luister mooi wat die Here vir jou gee. 2 Petrus 2 vers 20 tot 22, mense wat van die besmettinge van die wêreld vrygekom het, dat hulle ons Here en Verlosser Jesus Christus leer ken het, en wat weet daarin vasgevang en daardeur oorweldig word, is aan die einde slegter daaraan toe as aan die begin. Dit sou vir hulle beter gewees het as hulle die wil van God nie leer ken het nie, as dat hulle dit wel leer ken het en daarna afgewyk het van die heilige gebod wat aan hulle oorgedra is. Van hulle die spreekwoorde waar, 'n hond gaan terug na sy braaksel toe, 'n vark wat gewas is, gaan rol weer in die modder. My liewe broer en suster, daai skrif praat so hard en duidelik. Hier is nog 'n skrif wat die Here vir my gee, Hebreërs 6 vers 4 tot 6. Luister mooi wat sê die Here hierso, luister. Wanneer mense een keer deur God verlig is, die hemelse gawe ontvang het en deel gekry het aan die Heilige Gees. Dit is wanneer jy tot bekering kom en die Heilige Gees ontvang en die gawes van die Gees, die goeie woord van God leer ken het en die kragte van die toekomstige wêreld ondervind het, dit is die gawes van die Gees, 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11, en dan nogtans afvallig geword het, is dit onmoontlik om hulle weer tot bekering te bring, in hulle self kruisig hulle immer weer die seun van God te maak hulle om in die openbaar tot 'n bespotting. My liewe broer en suster, so die Here praat hard en duidelik, hy praat hard en duidelik wat gebeur as jy God van vooraf, as jy in sondes gaan terugval, dan kruisig jy hom weer en jy maak van hom 'n bespotting. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee, Hebreërs 10 vers 26 tot 31.
Wanneer ons opsetlik bly Sondag, nadat ons die kennis van waarheid ontvang het, is daar geen offer meer wat ons sondes kan wegneem nie. Daar bly alleen 'n verskriklike verwagting oor van oordeel en 'n gloeiende vuur wat die teenstanders van God sal verteer. As iemand die wet van Moses oortree en 2 of 3 getuies bevestig dit, word hy nie begenadig nie, hy word doodgemaak. Hoeveel swaarder straf dink julle sal hy kry wat die seun van God verag het, die bloed van die verbond waardeur hy geheilig is geminnig het en die gees van genade beledig het? Ons weet tog, wie is hy? Wie hy is wat gesê, dit is my reg om te straf, ek sal vergeld en verder die Here sal oor sy volk oordeel. Dit is verskriklik om in die hande van die lewende God te val. My liewe broer en suster, hierdie waarskuwings in die woord is so hard en duidelik. Ek kry hoendervleis as ek na hierdie woorde luister. Hier gee die Here vir my nog 'n skrif, Galasiërs 5 vers 13. Luister mooi. Julle broers, julle is tot vryheid geroep. Dis wanneer jy tot bekering kom, die Here het jou verlos en vrygemaak. Moet net nie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om in sonde te doen nie, maar dien mekaar in liefde. So moenie jou vryheid wat jy in Jesus Christus ontvang het, misbruik om weer in sonde te gaan val. Baie mense weet hulle lewe verkeerd en hulle lewe in sonde en misbruik God se genade natuurlik. Nog 'n skrif, Galasiërs 6 vers 7 en 8, moenie jouself mislei nie. God laat nie met hom spot nie. Wat 'n mens saai, dit sal hy ook oes. Wie op die akker van sy sondige natuur saai, sal van die sondige natuur dood en verderf oes. Maar wie op die akker van die Gees saai, dis die Heilige Gees, sal van die Heilige Gees die ewige lewe oes. My liewe broer en suster, hierdie woorde praat hard en duidelik. Ek weet nie hoe kan die Here dit nog harder vir mense openbaar nie. Die Bybel is hard en duidelik oor wie kinder van Satan is en wie kinder van God. Dit weet mense is geneig om so vinnig te sê jy oordeel, jy dink jy's beter as ander mense, jy's geestelik hoogmoedig, jy kyk af op mense, jy dink jy's beter as ander mense. Maar die Here gee vandag vir my 2 skrifte om met julle te deel wat die Here wil hê ek moet dit aan julle openbaar. Dis op my hart gedruk. Ek deel dit met julle. Die eerste skrif wat die Here gee is 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. Ek lees dit vir julle. Luister mooi, ek is amper klaar. Julle weet dat Jesus gekom het om die sondes weg te neem en daar is geen sonde in hom nie. Iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondig nie. Iemand wat aanhou sondig, het hom nie gesien nie en ken hom nie. Hart en duidelik. Liewe kinders, moenie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe is regverdig soos hy regverdig is. Wie aanhou sonde doen, behoort aan die duiwel, want die duiwel hou van die begin af aan met sondig en die seun van God het juis gekom om die werk van die duiwel tot niet te maak. Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie, omdat die Gees, dit is die Heilige Gees van God in hom bly, en hy kan nie meer sondig nie, omdat hy uit God gebore is. Hieraan is dit duidelik wie kinder van God en wie kinder van die duiwel is. Iemand wat nie regverdig lewe nie, nie sy broer liefhet nie, behoort nie aan God nie. My liewe broer en suster, hart en duidelik. Nog 'n skrif, 1 Johannes 1 vers 6. Hoor wat sê die Here, jy luister mooi wat die Here sê. As ons beweer dat ons aan hom deel, dis wanneer jy in hom lewe en hy in jou, en ons lewe in die duisternis, so ons lewe nog in sondes, lieg ons en handel ons nie volgens die waarheid nie. My liewe broer en suster, 'n boom word aan sy vrugte geken. 'N goeie boom kan die slegte vrugte dra nie, en 'n slegte boom ook die goeie vrugte dra nie. Jy weet die woord, jy kan dit ook gaan lees, sê hard en duidelik dat geloof sonder die werke beteken niks nie. En werke sonder geloof beteken ook niks nie. Jy kan dit gaan lees in Jakobus 2 vers 14 tot 26, wat die Here dit vergelyk, wat die woord dit vergelyk met 'n persoon wat 'n liggaam het, 'n liggaam wat nie asemhaal nie is dood. Soos ons geloof sonder die werke, sonder die dade ook dood. En ons praat hier van goeie werke. God sê ons hy is heilig, ons moet ook heilig lewe. Wat die woord sê, wat help dit? Wat help dit? Julle noem my Here Here, dis wat die Here vir julle sê vandag. Wat help dit julle noem my Here Here en julle gehoorsaam nie my woord nie? Verstaan julle hoe die valsheid aan ons geopenbaar, hoe die Here vir my as geestelike leier na 'n persoon laat kyk? Wat help dit julle noem my Here Here? Baie mense Here Here en almal gaan hemel toe en almal glo in Jesus Christus, maar gaan kyk hoe lewe hulle. Onthou net nê, Satan weet ook wie is Jesus Christus. Hy glo ook in Jesus Christus. Hy weet hy is die seun van God. Maar dit maak hom nie noodwendig dat hy hemel toe gaan nie. Verstaan my punt baie baie mooi. Julle kan daar ook lees Jakobus 1 vers 22 tot 25. Ek wil dit graag vir julle lees. Luister hierdie pragtige woord Jakobus 1 vers 22 tot 25. Daar staan geskrywe: julle moet doen
wat die woord sê en dit nie net aanhoor nie. Anders bedrieg julle julleself. Iemand wat altyd net die woord aanhoor en nooit doen wat dit sê nie, is soos een wat na sy gesig in die spieël kyk. Hy bekyk homself, gaan van die spieël af weg en vergeet dadelik hoe hy gelyk het. Maar iemand wat hom verdiep in die volmaakte wet, wat 'n mens vrymaak en hom daaraan hou en nie vergeet wat hy hoor nie, maar dit doen, hy sal gelukkig wees in wat hy doen. My liewe broer en suster, die Bybel is so hard en duidelik en dis hoe die Here my lei vandag om met jou te praat, om jou te versterk, jou in die regte rigting te druk, want vir God is jy kosbaar, vir God is jy belangrik en al die lof en eer kom hom natuurlik toe. My liewe broer en suster, baie van ons mense is so vasgevang in die wêreld hier buitekant. It's net me, myself and I en alles wat jy besit en jy wil die beste hê en jy wil net dit gaan alles net oor jouself en tog moet jou oë gefokus wees op die Here en op die dinge in die hemel daarbo. Dit is wat Kolossense 3 vers 2 tot 6 vir ons sê, wat jou oë moet gefokus wees op die dinge van die hemel, jou oë moet gefokus wees op Jesus. Jy is dood vir die wêreld en die wêreld is dood vir jou. Dis wat Kolossense 3 vers 2 tot 6 gee. Dan nog 'n skrif wat die Here vir my gee, 2 Korintiërs 4 18. Ek lees hom vir jou. Daar staan geskrywe, ons oog is nie op sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare. Want die sigbare ding is net tydelik, maar die onsigbare is vir ewig. Jy sien my liewe broer en suster, baie van ons is gefokus op die verkeerde ding hier buite. Ons maak skatte by mekaar en geld en ons veraf God al ons besittings en ons probeer menere wees hier buite en die beste en ons het nie 'n saak met die armes nie. En alles gaan net oor me, myself en I, my gesin en my familie. Solank alles met my goed gaan, is ek alright, is ek op die reg die plek en julle lewe die koms van Jesus Christus, dit wat hy aan die kruis vir ons gedoen het, sy opstanding uit die doodheid en sy hemelvaart, mis ons die boodskap totaal en al definitief. Dit is baie belangrik dat ons sal besef, elke Christen vandag wat tot bekering kom, dat ons is net vreemdelinge en bywoners op aarde. Ek lees dit, die Here gee dit, ek moet dit vir julle lees. Ons is net vreemdelinge en bywoners op aarde. Ek deel vir julle die eerste skrif. Die Here gee die volgende skrif, Hebreërs 11:13, hoor die woord van die Here, terwyl hulle steeds geglo het al hierdie mense gesterwe sonder om te verkry wat beloof is, maar hulle het dit uit die verte gesien en daaroor gejuig en hulle het erken dat hulle hier op aarde slegs vreemdelinge en bywoners is. So, ons is net vreemdelinge en bywoners, dit wat die Here deur hierdie woord vir ons sê, baie belang. Nog 'n skrif wat die Here gee is 1 Petrus 2:11, geliefdes in die wêreld, 1 Petrus 2:11, geliefdes in die wêreld is julle vreemdelinge en bywoners, daarom dring ek by julle daarop aan om nie aan sinnelike begeertes toe te gee nie, dit verwoes net 'n mens se lewe. So die gejaag na geld is alles is net 'n gejaag van tyd, verstaan jy, dit is 'n mor van tyd om jouself, jou oë op die verkeerde goed gefokus te hê. Die woord sê weer Filippense 1:21, laat om te lewe is Christus, om te sterf is ons wins. En ja, die wêreld sal ons haat. Jy moet besef en weet dat as Christen kind van God, die wêreld sal jou haat, want jy is nie meer deel van die wêreld nie. Ek wil vandag vir jou sê, kyk, met alle respek gesê, vandag luister mooi wat ek vandag sê. Kyk hoe lewe ons sogenaamde Christene vandag. My liewe broer en suster, sit saam met my. Moenie dink ek val niemand aan nie. Drink jou koppie koffie, jou koppie tee. Maak 'n koerant oop. Luister wat ek vandag vir jou sê. Luister. Kyk hoe lyk ons sogenaamde Christene vandag. Ons veraf God ons mans. Ons veraf God ons vrouens. Ons veraf God ons kinders. Ons veraf God ons geld. Ons huise, ons plotte, ons plase, al ons besittings, veraf God ons. Dit is hoe die Christene vandag lyk. Kyk hoeveel, weet jy wat, ons mense, nee, ons noem onsself Christene, ons gaan uit en ons gaan skiet mense dood in apartheidsoorlog, ons gaan vermoor mense in die Anglo-Boereoorlog. My liewe broer en suster, luister mooi wat ek vandag sê, want ek gaan nou vir julle sê, hoekom sê ek so? Dit is hoe ons Christene lyk, dis hoe sogenaamde Christene vandag lyk, ons veraf God ons taal. Kyk hoe gaan ons aan oor ons Afrikaanse taal, ons veraf God ons volkslied, die stem, ons veraf God die ou landvlag, ons kultuur, ons veraf God mense, ons veraf God ikone en leiers en politieke partye. My liewe broer suster, ons sogenaamde Christene, ons koop wapens
Ons koop wapens om onsself te verdedig. Dis die type Christene wat ons is. Ons is uit op kwaad vir geld, op wraak. Dit is, ek gooi jou met klippe. Weet jy wat nie, kwaad vir geld. Ons kan nie vergewe nie. Ons kan nie vergewe. Dis hoe die sogenaamde Christene. Jy kan nie vergewe. Jy kan nie die swartes vergewe. Jy kan nie die apartheid regering vergewe nie. Jy kan nie die swart man vergewe. Die swart mense wil nie die wit mense vergewe nie. Die woord sê, dat as jy nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie, Matteus 6, 14, 15, jy moet ander mense kan vergewe, maak die saak wat het hulle aan jou gedoen, jy moet hulle kan vergewe, soos jy wil hê, Jesus Christus moet jou vergewe, dit wat God van jou verwag, maar kyk hoe lewe ons sogenaamde Christene, ons kan nie mense vergewe nie, ons maak die saak wat gebeur nie, ons soek ons hulp, kyk wat doen ons Christene, ons gaan soek ons hulp, by ander lande, by ander politieke leiers, ons soek ons hulp, nee, ons sal eerder petities teken en hardloop na Donald Trump toe voor ons by mekaar kom en bid, dit is hoe ons Christen, dit is hoe ons sogenaamde Christene vandag lyk, julle sien my liewe broer en sister, kyk hoe ons lewe of God se gebooie en wet nie die bestaan nie, ons is nie meer bang vir God nie, ons lewe nie meer godvreesend nie, hy is mos almal se chommie, God is mos almal se chommie, en jy weet wat my liewe broer en sister, almal gaan hemel toe, almal glo in Jesus Christus, maar gaan kyk bietjie vir 'n sag hoe lewe hulle, dan vra jy, hoekom hierdie dinge oor ons pad kom, wat ek vandag vir jou sê, vir alles is daar 'n doel en 'n rede, maar jy weet wat, ek wil vandag vir almal sê, en God in die hemel hoor my, en as jy dit sien as 'n aanval op jou karakter, as die skoen jou pas, trek het aan, maar ek wil vandag vir jou sê, baie van ons sogenaamde Christen hier buiten is besig om ons tyd te mors, ek wil vandag vir jou sê, vat jou Bybel, skeer hom op, gooi hom in die Bybel, gooi hom in die asblik, want jy is besig om jou tyd te mors, jy gehoorsaam nie die woord van God, en dat ek vir jou sê, wat leer die Bybel ons, van die bekeerlinge na Jesus Christus opgevaar het hemel toe, gaan lees in handelinge toe, Jesus opgevaar het hemel toe, gaan kyk hoe die bekeerlinge toe, hulle harte en siele vir die Here gee, daai mense kom tot bekering, nêrens in die Bybel sal jy lees, van 'n persoon wat tot bekering gekom het, na Jesus opgevaar het, wat kwaad vir geld, jy sal nooit lees van 'n bekeerling, wat wapens gaan koop het vir selfverdediging, jy sal nooit lees van 'n bekeering, 'n persoon wat bekeer het, wat gaan oorlog voer het, jy sal nooit leer van 'n bekeering, 'n persoon wat die gees van God ontvang het, wat mense doodmaak, en vrouens verkrag, en mense steel, en optogte reël, mense in opstand laat kom, jy sal daai type dinge nie leer, jy sal dit nie by, wys vir my een persoon, wat die bekeerling was van Jesus Christus, en wat uitgegaan het, en mense gaan skiet het in oorlog, wys vir my een, wat reg en eie handig was, gaan wys vir my een, wat wapens gaan koop het, om onsself te verdedig, weet jy wat my broer en sister, dit was nie vir hulle nodig nie, want Jesus Christus, sy gees, die Heilige Gees het hulle beskerm, daar die woord sê dan vir jou, Efesiërs 6, 12, jou vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig, maar ons mense is so in die wêreld vasgevang, ons is Christene, en ons is God se kinders, wanneer dit ons pas, wanneer God volgens ons riglyne en bepalings moet intree, en ek sê vandag vir jou, dis hoekom daar geen vrug en seën is, op die manier hoe baie van ons sogenaamde Christene die Here dien, ons mense is vasgevang in die wêreld, ek wil vandag vir sê, baie mense vra vir my, maar Koert, wat van al die aanvalle op ons mense, wit, bruin en swart, moet ons maar terugstaan, moet ons verkrag word, moet ons vermoor word, moet ons besteel word, moet ons verdruk word hier buite, my liewe broer en sister, so waar vir haar God in die hemel is vandag, ek lewe in hom en hom, hy lewe in my, en vir alles is daar 'n rede, vir alles is daar 'n doel in die rede, God sê in sy woord, hy sê in sy woord, my kinders, ek sal julle beskerm, wat leer God se woord ons van sy beskerming, hoekom beskerm God, jy weet ons word aangeval, ons word verkrag en besteel en verdruk en verkrag en doodgemaak op aarde, ons deur almal weet ons weet die aanvalle wat op ons mense is, maar nie een van julle staan op en sê, weet jy wat, hoekom gebeur dit nie? Niemand vra hoekom dit gebeur nie, ons wil net vingers wys en mekaar met klippe gooi en stokke slaan en mekaar vervloek en slegs en miskinde, maar niemand vra hoekom gebeur dit nie, hoekom, niemand gaan doen selfondersoek, niemand gaan terug tekenbord doen, en hoor wat sê die woord van die Here,
Die Here sê in sy woord in Psalm 91:11, sê die Here, hy sal ons beskerm, hy sal engele stuur om ons te beskerm. Sagaria 2:5 sê die Here, hy self die muur van vuur om Jerusalem, vra vir God om die muur van vuur om ons te wees, om ons te beskerm. Luister hierdie woord van God, luister wat sê die Here, Psalm 125:3, sê die God, oor die grondgebied van 'n regverdige sal 'n goddelose nie mag kry nie, so dat die regverdiges nie in misdaad verval nie. Dit staan in die woord van God, dit wat die Here sê. Psalm 146:3-4, waar sê die Here, ons om nie ons vertroue op mense te stel nie, moenie op magtiges vertrou nie, nie op mense nie, hy kan jou nie red nie, sy asem verlaat hom en hy word weer grond en sy planne is daarmee heen. Spreuke 3, luister hier so my boetie en sissie, Spreuke 3:25-26, sê die Here, moenie bang wees dat 'n ramp jou skielik sal oorval, dat die storm wat vir slegte mense bedoel is, jou sal tref nie, want die Here sal jou beskerm, hy sal sorg dat jy nie in 'n struik beland nie. Spreuke 19:23, wie die Here dien, sy lewe is veilig, so mens slaap rustig, geen ramp tref hom nie. Psalm 121 vers 3 tot 8, staaf en bevestig die Here, luister, hoor daar, hy beskerm jou, hy sal nie toelaat dat jy struikel nie, hy wat jou beskerm slaap nooit nie, waarlik die beskermer van Israel sluimer nie in nie en hy slaap nie, die Here beskerm jou, die Here bewaar jou van alle gevare, bedag sal die son jou nie steek nie, en s'nags sal die maan jou nie kwaad doen nie, die Here sal jou beskerm teen alle gevaar, jou lewe sal hy beskerm, hy sal jou beskerm waar jy ook gaan, nou en vir altyd. Laaste skrif vir die Here vir ons gees, Spreuke 26:2, soos voeltjies wat verby vlieg en nie gaan sit nie, so gaan vervloeking by jou verby as jy dit nie verdien nie. My liewe broer en suster, God sal nooit in sy hele lewe teen sy eie woord in opstand kom nie. Ons word verkrag, besteel, vermoor, verdruk, vir alles is daar hulle doel en 'n rede. Ons moet ophou vinger wys, ophou klippe gooi, ophou vervloek en sleg sê en begin terug gaan tekenbord, toe self ondersoek gaan doen, vir alles is daar 'n doel en 'n rede, my broer en suster, my God, die Here wat ek dien, God van Abraham, Isak en Jakob, koning van volke van nasies, hy sal nooit teen sy eie woord in opstand kom nie, nooit ooit nie. Vir alles is daar 'n doel en rede. God sê in sy woord, hy sal ons beskerm. Vertaai, hoekom sal God sal nie teen sy eie woord in opstand kom nie. Ek wil vandag vir jou sê, die manier hoe ons optree, ons sogenaamde Christene, ons bewys van bekering is vals, en die gees wat binne ons woon, is nie van opreg van God, of die gees van waarheid is nie in ons nie, omdat ons nie die waarheid ken nie. Mense luister na hulle self en na mekaar, hulle luister nie na die stem van die Heilige Gees, hulle luister nie na God nie. Ons kan dit sien in hierdie land, hoeveel kerke is daar, hoeveel verskillende Christelike kerke is hier buitekant. Ek nooi jou uit, kom saam met my, kom staan op Tafelberg daar in die Kaap, en kyk hier na Suid-Afrika, dan sê jy vandag vir my, of jy die Heilige Gees in hierdie land kan sien, met al hierdie Christelike kerk, met al hierdie geestelike leiers, is ons in 'n baie, baie groot gat, en Satan wil hierdie land totaal en al tot 'n val bring, is omdat ons na mekaar luister, en na onsself, ons luister hier na God, die hart en duidelik, my liewe broer en sister, ek sê vandag vir julle, daar is baie, baie geestelike deure, en die mensdom, op wat gebeur in ons kerke, wat sien jy as sonde, wat sien ek as sonde, wanneer laas het jy in 'n kerk gestap, wat die kerk vir julle leer, wat is sonde, wat is die sonde, wanneer laas het jy die 10 gebooie en die wette in 'n kerk gehoor, mense ken nie, mense weet nie wat is sonde is, omdat dit nie vir hulle geleer word nie. En dis wat waar die probleem nie, daar word ook die bevryding in ons kerke gedoen, die mense word nie verlos van die duisternis tot die lig nie, en ja, ek wil vandag vir julle sê, deur sonde in jou lewe, as jy in sonde bly lewe, gee jy vir Satan die reg om vir die Here binne sy troonkamer, binne die hemel te laster. Hy lag God uit, hy bespot ons sogenaamde Christen, ons is Christene, maar ons wil die brood aan albei kante geboter hê, ons wil lekker lewe, ons wil in sonde lewe. Moenie worry oor God nie, hy sal ons vergewe. Moenie worry oor dit wat Jesus gedoen het nie, hy sal ons vergewe. Hy is klaar in die hemel, hy maak die plek vir ons gereg. My luister, my broer en suster, dis 'n storie alleen uit die put van die hel, jy sal die koning kryk van God nie sien nie. Ek sê vandag vir julle, doen self ondersoek, gaan terug tekenbord toe, raak nederig, sagmoedig en bereid om soos Jesus Christus voete te was. Vergewe, vergifnis vir mekaar, vir swart mense, wit mense, vergewe mekaar, almal wat jou leed aangedoen het, wat jou seer maak, vergewe hulle soos jy wil hê Jesus Christus jou moet vergewe vir foute wat jy ook maak. Vertrou onvoorwaardelik op God. Tigte regwysing en vermaning is alles deel van jou geestelike groei saam met God. Jy kan niemand, hoor wat ek vandag vir sê, jy kan niemand anders vertrou, jy kan net op God vertrou, want Satan kan jou deur enige persoon, kan hy jou tot 'n val bring. As jy die stem van
God kan hoor en nie, jy het 'n verhouding met God in jou hart, vertrou net op hom, moet niemand maar niemand vertrou nie, luister net na die Here en gehoorsaam die woord van God, net jy kan die handbriek optrek, jy wat vandag hierna luister, net jy kan die handbriek optrek en terug beweeg na God toe. Jakobus 4:8 sê die Here nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind, Jakobus 4:8. Soek allereerst die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. Moenie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. Ek sê dit weer, moenie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. Moenie wraak neem nie. Moenie kwaad vir kwaad vergeld nie. Vergewe mekaar. Die woord sê geseënd is die vredemaker want vir hulle is die koninkryk van God bedoel. Want vir hulle is die koninkryk van God gedoel. Vergewe mekaar. Geseënd is die vredemakers. Jy moet jou vyand lief hê soos jouself. Jy moet jou vyand lief hê soos jouself. Seën die wat jou vervloek, seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg. My liewe broer en suster, laat die dooies begrawe, volg jy my, dit wat Jesus van almal van ons verwag. Beweeg terug na die woord toe, hou op moeilikheid soek met ander mense, hou op vingerwys vir ander mense, hou op petrol en hou op die vuur gooi. Gooi water op, wees die vredemaker, wees die minste, wees soos Jesus Christus, as hy op die linkerwang klap, hou jy sommer die regterwang, as hy vir jou vra, dra my goed, vir 1 kilometer, dan draai om 2 kilometer, as hy wil vra vir jou boostuk, dan gee hulle sommer die onderstuk, en gee vir die wat vir jou vra, die wat vir jou wil leen, moet dit nie weghou van hulle nie, dit is wat die skrifte ons leer, hoeveel skrifte wil ons mense hê? Kyk die skrifte wat ek vandag gee, hoeveel skrifte wil julle hê, moet God vir ons gee, kom terug, op God se vlak, onderwerp julle aan God, Jakobus 4:7, onderwerp julle aan God, onderwerp julle aan God, weerstaan Satan, en hy sal van julle af wegvlug, hy sal van julle wegbeweeg, my liewe broer en sister, doen dit wat die Bybel sê, God het nie wit broodjies nie, hy is nie 'n aannemer van 'n persoon nie, hy sê dit self in Romeine 2:11, ek lees dit vir julle, hy is nie 'n aannemer van 'n persoon nie, ek lees dit vir julle, Romeine 2:11, daar staan geskrywe, Romeine 2:11, God trek immers niemand voor nie, God het nie witbroodjies nie, hy is nie 'n aannemer van 'n persoon nie, ek sê vandag vir julle, ons wat onsself Christene noem, ons wat in onsself gesterf het, deel geword het van die een liggaam van Christus, sê die Here vir ons in 1 Korintiërs 1:10, daar moet nie verdeeldheid tussen ons wees nie, ons moet as 'n eenheid verenig, hande vat as direkte verteenwoordigers van God se koninkryk, dit wat die Here van ons verwag, 1 Korintiërs 1:10, God se koninkryk, my liewe boetie en sis, nie is die koninkryk van praat nie, maar van krag, sien hoe gaan dit hier buite kant, 1 Korintiërs 4:20, God se koninkryk is nie 'n koninkryk van praat nie, sien ons Christene wil die hele tyd soos klein hondjies blaf, ons wil net praat, God se koninkryk is nie 'n koninkryk van praat nie, dit is immer van krag, 1 Korintiërs 4:20, die woord sê ons moet eerder aan God gehoorsaam wees as aan mense, Handelinge 5:29, die woord sê ons moet eerder aan God gehoorsaam wees as aan mense, Handelinge 5:29, en in 2 Korintiërs 12:10, sê die Here deur ons swakheid word God in die hemel verheerlik, 2 Korintiërs 12:10, die skrifte wat die Here vir my gee, deur ons swakheid, word God in die hemel verheerlik, en ons moet altyd onpartydig wees, en nie kan kies, jy maak nie saak, wat gebeur nie, as daar 'n onderwyser en 'n skoolleerling mekaar beklei, moet nie deel raak, God leer ons om onpartydig te wees, weet jy wat, hou op vingers gooi, en kan kies, en partydig wees, en jou eie gevolgtrekkings maak, weet jy wat, bid, ons krag lê in gebed, totaal en al, in onsself kan ons niks, vir niemand doen nie, in onsself kan ons niks vir die wêreld doen nie, maar met God se Heilige Gees binne ons, is ons tot alles in staat, deur hom wat vir ons die krag gee, Filippense 4:13, die Here wil hê, ek moet dit met julle deel, dit is vir God baie belangrik, Jesus is ons rolmodel, ek wil vandag vir sê, met wie praat Jesus in die Bybel, vinnig, ek gaan deur die skrifte, weet jy wat, daar waar die Here praat in die Bybel, wat hy opdragte gee, wat hy die disippels uitstuur, gaan uit, dryf demone uit, bring die evangelie, gaan verkondig, Jesus Christus gee die opdragte vir die disippels, Jesus praat daar met Petrus op, hy is die rots waarop die kerk gebou word, dis opdragte wat Jesus Christus vir die disippels gee, dis opdragte wat Jesus vir Petrus gee, ons moet gehoorsaam wees, en ons moet luister wat God vir ons sê, ons kry al ons opdrag van die Heilige Gees af, ons kry ons opdragte van die Heilige Gees, dit is baie, baie belangrik, jy kry jou opdrag van die Heilige Gees af, in geloof, sit jy geloof in jou voet, en jy is diensbaar en bruikbaar vir God se werk, en hy sal vir jou uitkoms gee, en hy sal vrug en seën op jou werk wees, as God natuurlik vir jou opdrag gee, ons moet God se woord gehoorsaam,
as ons wil hemel toe gaan. Die Satan is juis uit die hemel uit gewerp, omdat hy nie onder God se gesag wil knie buig nie. My liewe boetie en sussie, moenie jy dieselfde fout maak. As jy wil hemel toe gaan, moet jy God se woord, die Bybel, kan gehoorsaam. Jy kan nie swaai en draai en compromise aan God se woord en in sonde bly lewe en dink jy gaan hemel toe nie. Laat ek vir sê, om Angus Bach en het nou die dag by It's Time Pretoria, het hy iets baie baie waardevol gesê wat in my hart gaan vastsit het, en hy het gesê 80% van Suid-Afrika se mense is Christene, en dis die waarheid. 80% van hierdie land, hierdie pragtige land van ons, is Christene, maar nie almal is commit nie, en ek stem 100% saam met hom, want daar is baie mense wat Here, Here, met die mond, maar in die hart is, hulle is so boos, hulle lyk soos wit gepleisterde grafte, en binnen is, hulle lê die doodsbene binnen hulle harte, in gees is hulle siek, en hulle sondaars, en Jesus het juist nie gekom vir die siekes nie, hy het gekom vir die sondaars, en ek kan vir jou sê, jy kan nie jou brood aan albei kante in die lewe geboter, as jy wil hemel toe gaan, moet jy sterk staan vir die koninkryk van God, by God is jy reg of weg, daar is geen middel weg nie, jy is of warm, of jy is koud, want as jy lauw is, gaan die Here jou uit sy mond uitspoeg, en dis absoluut die waarheid, die Bybel waarsku ons in Openbaring 3 vers 15 tot 16, hard en duidelik, aan hy woord, ek wil vandag vir jou sê, in vandagse lewe, ons grootste vijand in vandagse lewe is valse Christene. Hoor wat ek vandag wil sê, dis hulle wat in die kerke langs ons sit, dis hulle wat by ons huise op die etenstafels kom sit, hypocrite, skyn heilige mense voor jou, wys hulle tanden, en achteraf is hulle besig met die grootste onheil en onheiligheid, en ja, jy weet nie altyd wat mense in die donker gange van hulle huise, achter die donkerte mure aanvang, maar ja, die Here ken die harte van mense, skyn heiligheid, en dis hoekom die stem van God so belangrik is, dat jy die Here deel maak van alles in jou lewe. Ek vir julle sê, ons grootste vijand natuurlik is die valse Christene, mense wat hulle sondige natuur, die sonde in hulle lewe, hulle lewe in sonde, mense wat hulle sondige natuur onder Jesus se liefde en genade probeer goed praat en versteek. Jy kan blykbaar in sonde lewe, want jy val onder Jesus se genade. Hy klaar vir jou sonde gesterwe, jy gaan hemel toe. My liewe broer en suster, dit is 'n leenende storie uit die put van die hel. As jy volhard in sonde, nadat jy gewaarskei is, sal jy die koninkryk van God nie sien nie. Dis hard en duidelik op my hart gedruk om dit vandag met julle almal te deel. Moenie met jou plek in die hemel dobbel nie. Jy weet, sommige mense wil die Here so dien. Vanaand wil hulle moord pleeg, môreoggend wil hulle die Here om verskoning vra. Die volgende dag en wil hulle vrouens verkrag en wil hulle terugkom en gou vir die Here om verskoning vra. Oormôre dan steel hulle, gaan diefstal, hulle korrupsie en bedrog, en kom hulle die dag daarna en vraal vir die Here om verskoning. Die dag weer daarna, dan gaan hulle dwelms, hulle gebruik dwelms en val terug in allerhande onheiligheid en onsedelikheid, kom terug en vraal hulle weer vir die Here om verskoning. Die volgende dag, dan wil hulle weer besig is met vrymessery en afgodsdienste, en hulle wil 'n Sabbatdag onheilig, dan kom hulle weer die dag daarna, dan wil hulle om verskoning vra. My liewe broer en suster, jy gaan in jou hele lewe nooit van God se genade, van Jesus se kruisdood en opstanding aan die kruis en opstanding uit die dood 'n bespotting maak nie, nooit ooit nie. God sal geen sonde ongestraf laat verbygaan nie. As jy volhard in sonde, moet jy ook die gevolge kan dra vir jou bose dade. God haat sonde. Jy gaan God in jou hele lewe nooit met sonde behaag nie. God is heilig, ons moet ook heilig lewe. En as jy tot bekering kom, ontvang jy die Heilige Gees. Onthou dit altyd. Gaan lees wat beteken heilig. Gaan lees in die woordeboek wat beteken om heilig te wees. Dit is nou God se Gees natuurlik, die Heilige Gees. God, as jy die Heilige Gees ontvang het en God se Gees lewe binne jou, God wil nie saam met jou hoereer nie. God wil nie saam met jou homoseksualiteit beoefen nie. God wil nie saam met jou dronk word en dwelms gebruik. God wil nie saam met jou die Sabbatdag onheilig. God wil nie saam met jou vrymessery beoefen of oproep van voorvadergeeste en satanisme, hulle jou vrouens en jou kinders en almal opoffer aan die bose. God wil dit nie doen nie, my liewe broer en suster. So ja, Ek wil vandag vir jou sê, 'n boom word aan sy vrugte geken, en dis hoe ek kyk na mense, baie mense is Christene, baie mense gaan, jy moet toe almal glo in Jesus Christus, tot jy sien hoe hulle lewe, en dan vra hulle, hoekom hulle julle lewens uit mekaar uitval. As jy werklik lief is vir Jesus, sal jy sy woorde, die Bybel, gehoorsaam. Ek weet van mense wat hulself Christene noem, en bly volhard in sonde, mense wat byvoorbeeld op sonde nagmaal gebruik, uit die kerk uitstap, en net aangaan met hulle sondige natuur. My liewe broer
sitter. Ek praat hiervan, een voorbeeld wat ek kan gee is homoseksualiteit. Jy gaan gebruik nagmaal, stap daar uit en jy gaan aan met jou homoseksualiteit. Kom ek sê vandag vir jou, jy maak 'n bespotting van wat God se seun, Jesus die Christus, aan die kruis vir ons allemaal gedoen het. En my raad vandag bekeer, gaan vir bevryding, gaan herken, bely, distansieer van die sondes van die lewe, van die sondes in jou lewe, en bewys dit met daardie wat by jou bekering pas. Dit is dat ek vandag vir jou sê, mense wat nagmaal gebruik, sonder dat hulle harte ondersoek het, wat vals nagmaal gebruik en 'n bespotting maak van Jesus se kruisdood, dit is ook, dit is een van die grootste redes, hoekom daar siektes is en dood is onder ons mensom, want die woord sê hart en duidelik, ondersoek julle harte, voor julle van die bloed drink, van die brood eet, nagmaal gebruik, baie, baie belangrik. My liewe boetie en sissie, as jou vrou byvoorbeeld tot 'n val kom en in sonde verval van byvoorbeeld oorspel of egsbreek pleeg, jy het 'n vrou en die Satan bring haar tot 'n val en jy noem jouself 'n Christen, sy noem haarself 'n Christen, beteken dit glad nie as sy tot 'n val kom en foute gemaak het dat jy dit ook nou kan doen nie. So as sy in die vuur spring, dan spring jy saam met haar in die vuur. Dit klink amper soos Adam en Eva, toe sy die appel eet en sy bied dit aan, toe gaan Adam en hy spring ook in die vuur. Ek wil vandag vir jou sê, my liewe broer en suster, as jou man tot 'n val kom, moet jy bid vir hom en jy moet God vertrou dat die Here sal intree in sy hart. As jou vrou tot 'n val kom, moet jy sterk staan en bid vir haar dat die Here haar sal terugbring uit daai sonde uit, dat julle sal mekaar vergewe en sal bou mekaar. Jesus sal nooit sy rug op geen siel gedraai het nie. God se Jesus Christus sal niemand vervloek of beskinder of sleg gesê het. Hy sal nooit sy rug op iemand. Elke siel was vir Jesus Christus verskriklik belangrik. En ek sê vandag vir jou, as jou vrou tot 'n val kom, as sy in die vuur val, beteken dit nie jy kan daai reg gebruik om self in die vuur te gaan spring of vir sonde terug te val nie. Dan is jou bewys van bekering ook vals en die gees wat binne jou is nie opreg van God af nie. Jy gaan die Here in jou hele lewe nooit ooit so dien nie, nooit ooit nie. Ek wil vandag vir jou sê, op die einde van die dag, jy moet onthou dat elkeen van ons verantwoordelik is vir ons eie dade. Op die finale dag van oordeel sal elke persoon, elke knie buig en elke tong sal bely. Op daardie dag sal jy alleen voor God staan. Jy sal nie vir hom kan lieg nie, want hy weet, jy is gewaarsku. Die engele is die getuies van jou hardkoppigheid en jou ongehoorsaamheid. Daar waar die Here mense gestuur, profete op jou pad stuur, of die woord na jou hart toe kom het, en jy het nog steeds volhard in sonde, moet ek vandag vir jou sê, jy gaan verantwoordelikheid vat. Die engele van God is die bewys dat jy dit ontvang het, en om in sonde te lewe is nie die antwoord nie. Op die einde van die dag spaat jy jouself, jy spaat niemand anders te nie. Op die einde van die dag, jy verantwoordelik vir jou eie val, en die woord sê, die dag as die trompet blaas, Jesus kom af, sal haar geween en 'n geknerf van tande wees, en jy wil nie voor Jesus staan en hakel nie. Die woord sê, dat die dooi is begrawe, volg jy my, moet nooit compromise aan jou pad met die Here nie, moet nooit jou self prys gee om in sonde te gaan lewe, gaan dobbel met jou pad hemel toe nie, dit is nie die moeite werd nie. Op die einde van die dag, jy spyt jouself, jy spyt die ander mense nie, kom terug na Jesus toe, kom terug op God se vlak, terwyl Jesus nog nie afgekom het, jy het elke dag nog 'n kans om terug te beweeg na hom toe en sy genade daar te ontvang. Ons moet besef en ons weet, ons is almal, my liewe broer en suster, almal van ons is in 'n wedloop, en die oorwinning, die Here sê, ons is almal oorwinnaars in die Here Jesus Christus, die oorwinning is klaar ons is in 'n wedloop, maar ons moet besef en weet, tyd is totaal en al in God se hande, en ja, beweeg in God se perfekte wil, jy wil nie in God se toelaatbare wil beweeg, jy wil ook die woestynwêreld toe gaan nie, dit is nie 'n lekker plek om te wees nie, hou jou lampe vol en wees die lig vir die wêreld en moenie skaam wees om 'n kind van God te wees. Jy praat, skryf, luister, tree op soos Jesus dit sou gedoen het. Die wêreld het nodig om die waarheid te ontvang. Die Here het wêreld die wêreld het nodig sodat ons uitbeweeg. Die Here het nodig dat ons opdragte in Matteus 28 vers 16 tot 20 laat ons dit gaan uitleef, dat ons die mense gaan vertel van Jesus Christus, want terwyl almal sit in braai en partytjie hou en besig is met hulle eie goue trone, kom ons nie by die job uit nie, en dit help jou sit en wag vir ander mense om dit te doen, en jy moet jou kruis optel, en jy moet kan loop en luister wat die stem van die Heilige Gees vir jou sê, dis baie, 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 baie belangrik. Tree net op as die Here vir jou opdrag gee, wees gehoorsaam aan die stem van die Heilige Gees, my liewe broer en suster, geloof sonder die werke beteken niks, werke sonder geloof beteken ook niks, maar praat en tree op as die Here vir jou opdrag gee. Ek wil vir julle iets verduidelik, ek is klaar, ek is hier op die einde, ek wil vandag vir julle net een ding sê.
As ek vandag vir jou sê, weet jy wat, ek is 'n kind van die Here, ek is gevul met die Heilige Gees, kyk hoe sterk my geloof is, en ek stap uit voor jou, en ek gaan loop bo oor die swembad, dink jylle ek gaan oor die water loop, of gaan ek sink? Ek gaan sink, en weet jylle wat die rede daar oor? Omdat ek self probeer God speel, omdat het self my eie keuse is, ek kan hoe sterk in geloof wees, maar die Here vir my opdrag gee, die stem van God vir my opdrag gee, en ek luister, en ek sit geloof in my voete, en ek tree op in geloof, gaan ek oor die water loop, as God vir my opdrag gee, verstaan my punt mooi, jy kan hoe sterk wees in geloof, dit gee jou geen reg, om die buiten te maak wat jy wil, en jy kry jou opdrag van die Here af, die opdrag is jy aan gehoorsaam, en die gehoorsaam lewe jy uit, en jy sit geloof by jou voete, en daar sal vrug en seën wees, as die opdrag natuurlik van die Here afkom. My liewe broer en suster, onthou dit altyd in jou lewe. Dis baie, baie belangrik. Die stem van God is veel verskriklik belangrik. As ek vandag saam met jou kerk toe gaan, enige kerkinstansie, en ek vat 10 Christene uit jou kerk uit, en ek lyn hulle op hier voor, en ek sê vir hulle, luister hier, een van hierdie 10 Christene, een van hierdie 10 mense hier voor jou, hier staan hulle voor jou, een van hulle is vals, sê vir my wat die een is vals, gaan jy nie vir my kan sê wat die een is vals, as jy nie God se stem kan hoor, dis hoekom die stem van God so baie, baie belangrik is, ek sê vandag vir jou, wees opreg soos duiwe, versigtig soos slange, wees waaksaam teen die bose aanvalle van Satan die buite, jou vyand loop rond soos 'n brullende leeu op soek, na iemand om te verslind, om te verskeer, moet nooit ooit in jou lewe, die voet van die Petra af wees nie, wees opreg, en vandag, gee ek vir jou iets om weer te gaan seker maak, is jy opreg vir die Here? Oor wie gaan jou lewe? Gaan jou lewe oor God die Vader, Seun en Heilige Gees, oor sy koninkryk, of draai jou hele lewe om jouself en wat jy bereik, jou drome, jou planne, dit wat jy by mekaar maak, reik jy uit na die armes, bring jy die woord na siekes en na wedewees toe, reik jy uit, ondersteun jy jou kerk, met jou tiendes, vertaal my punt baie, baie mooi, waaroor gaan jou lewe, oor die nuwe drie eenheid, me, myself en I, of gaan jou lewe oor God die Vader, Seun en Heilige Gees, die drie enige God, ek sê vandag vir jou, dit is alles wat jy moet weet oor bekering, en dat jy deur beproewings en verdrukking gaan, ek glo in hierdie leerstelling het jy ook nou geleer, dit is nie grappies hier buitenkant, jy moet verantwoordelikheid kan vat vir jou dade, soos ek het doen, my kruis dra, so moet jy dit ook kan doen, ek kan nie jou kruis vir jou dra nie, ek het klaar, my kruis is swaar, en ek vat my kruis en ek neem hom op en ek loop die pad, en al wat ek vandag vir jou sê, is luister na die stem van God, jy moet die Here se stem kan hoor, want my skape sal die Here se stem kan hoor, dit staan in die Bybel, om die boek voor te maak, en as jy in Jesus Christus gesterf het, het hy jou lewendig gemaak, het jou gevul met sy Heilige Gees, en hy het eiendomsreg oor jou, dit is baie, baie belangrik, ek wil net laastens vir jou sê, kyk na jou lichaam, om gezond te eet en te oefen, kyk jy na die vleeslike aspek van jou lichaam, die vleeslike aspek, jou lichaam bestaan uit die siel, gees en die vlees uit, om gezond te eet en te oefen, kyk jy na jou vlees, maar hoe kyk jy na jou siel en jou gees, my liewe broer en sister, jy kyk daarna, deur om te bid, gereeld te bid, volhardend in gebed, en natuurlijk jou Bybel te lees, die woord lees, nie net van brood leef, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Leef my liewe broer en sister, ek is klaar vandag en baie dankie vir die voorreg om die leerstelling wat die Here op my hart gedruk het met jou te deel. Mag die Here jou vandag jou hart aangryp en my hart is altyd oop vir die wat wil gesels, daar waar jy vraag het wat jy iets nie verstaan nie, altyd welkom, my bediening is daar, staan op vir Jesus en my naam is Koert Jordaan, dit is absolute voorreg om die woord van waar wat die Here ook op my hart dring, vandag na jou toe te bring, mag die Here jou ontvanklik maak, mag die Here jou oortuig, vir alles wat vandag hier gesê het, en mag sy perfekte wil in jou lewe geskied, nie Koert se wil nie, nie Satan se wil nie, geen ander persoon se wil nie, mag God se perfekte wil in jou lewe geskied, baie baie dankie, vrede word vir almal toegewens, lief vir julle almal, en bly gefokus, hou julle oë op die dinge van die hemel, baie baie belangrik, hou jou oë op Jesus Christus, en gaan terug tekenbord toe, gaan doen ondersoek, sorg, dat as Jesus Christus môre afkom, dat jy nie hoef voor God te staan en hakel nie, jy wil weet waar jy nie gaan, dit is baie, baie belangrik, jy as priesterhoof en koning van jou huis, jy moet jou vrou kan leer, jy moet jou kinders kan leer, jy wat vrou is, jy moet jou man ondersteun, jy moet hom onderdanig wees, wees lief vir hom, 1 Petrus 3, 1 en 2, dat die vrou haar man sal wen vir die koninkryk van God, sonder om 'n woord te sê, net deur die voorbeeld wat sy stel, vrouens staan sterk vir julle kinders, en hou vas aan die huwelike, kyk na mekaar, wees lief vir mekaar, en vergewe mekaar, baie, baie dankie vir almal se ondersteuning, mag God se ryk te seën oor ieder en elk van julle wees. Amen.